Die 1915 het die oorlog in Europa soos 'n monster met 'n onversadigbare eetlus miljoene jongmans ingeslik. In Suid-Afrika is die eerste Suid-Afrikaanse infanteriebataljon gestig, maar dankzij die dierles wat Botha en Smits uit die rebellie van 1914 geleer het, was dit 'n bataljon vir vrywilligers, en vrywilligers alleen. Botha en Smits sou nog 'n les leer. Dieselfde les is wat vele leiers oor die eeuwe heen geleer het. Reduseer 'n volk tot armoede en wanhoop, en het sal nie lang wees nie voor die vlam van nationalisme en daar die volk se bors begin brand. Ons dank ook hier vir die beskermende hand oor ons. Ons vra die leiding en bysit in alles wat ons doen. Dat alles uit die genade. Amen. Voor ons met ons dagtake begin, Benny, ek wil graag vir jou sê, trots ek en jou maas, op wat jy tot dusver met jou Afrikaner redding vir ons verrig het. Ons was albei diep teleurgesteld met jou roekelose betrokkenheid by daardie godlose rebellie van verlede jaar. Maar die feit dat jy ervaring daarmee jou tot insig gebring het, en jou aangespoor het tot die ware bediening van ons Heer, waarmee jy nou besig is, is weer eens bewyse van sy alomteenwoordige hand, dat hy selfs die donkerte kan gebruik vir die verspreiding van sy lig. En dit is een... Verskoning het ek soos om die afspraak ontloop. Ek wil net om verskoning vra vir my ouers haaglik optrede teenoor jou. Jy weet hulle is hier. Ek is so jammer vir die ongerief wat ek veroorsaak het. Ongerief? Wil ek in my mooi duidelik maak. Jy is die eerste man wat ek in my huis toe genooi het. Sonder om eers my ouers te raadpleeg. Die eerste en die enigste. Verstaan jy dit? Die eerste en die enigste. Toen ons mekaar in die oog gekyk het, na die oomblik het ek jou geken. Dis wat ek jou vir die res van my lewe sal ken. Ek ook. My pa sê ek is te jonk om liefde te verstaan, maar ek is oud genoeg om te weet dat niemand werklik liefde verstaan nie. Nou ja, ek het reeds meer gesê as wat 'n vrou van goeie opvoeding betaam. Ek is jammer, weer eens vir my ouers. Goeiedag, Benny. Tot ziens, Ina. Ina. Hierdie mag dalk voorbarig klink, maar... En hierdie gaan ons te reg om dit te sê. Maar... mag ek jou sien? Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester. Wie was dit? Een van die vrywilligers wat insameling doen vir die fonds. Kom ons gaan weer. Jeremia 29 vers 11. Want ek weet watter gedagtes. Die feit bly staan. Om erkenning vir die Unie by die mynbaas te kry, kan ek julle waarborg dat die Unie-leiers agter geslote deure in 'n raadsaal moes onderhandel. Veral nadat Smits die laaste lot leiers die land verban het. Hoor. Dis nie land nie, of hulle vervang elke Afrikaner met 'n swarte. Nou ja, julle manne het reeds aangedui dat hulle ontevrede is met hoe dinge nou gaan. Kom ons gaan tussen die manne uit en versprei die woord dat daar 'n nuwe beweging is binne die Unie. Dan kyk ons wat ondersteuning ons kry. Hoor. Net 'n waarskuwing. Moenie die gevaar wat ons nou doen onderskat nie. Die manne wat op die oomblik die mag het, is net soos enigiemand anders wat mag het. Hulle sal doen wat hulle moet doen om daardie mag te behou. So wees versigtig met wie hulle praat. As jy so aanhou, PG, gaan jy my besigheid oorneem. 'N man moet doen wat hy kan om te oorleef, meneer Kahn. Ja, vra vir my. Ek weet. Dit is die storie van my volk. Altyd van die een land na die ander. Myne ook.
Eerst van Europa naar die Kaap en toe van die Kaap naar die platteland in die noorde. En toe van die platteland naar die stad. Van waar af kom jullie? Rusland. Kiev. Die plek van mijn hart. Nou, toen komt die donker, ja. 82, 83. Tsaar Alexander is vermoord. En toen krijg je die Joden die schot. Altijd die Joden. Duizenden van mijn mensen is vermoord. Mijn ma, mijn pa. Jammer om dit te horen. Ja, ik was in Wiena toen dit gebeurde. Het is een langste hoor, maar op die ogen kom ik hier in Zuid-Afrika. Mijn pa, hij was ook getrokken. Die oorlog die Afrikaners meer dan 26.000 vrouwen en kinderen. Ja, die kampen. Dat is een lelijke story. Het was moeilijk geweest om je vaderland te verlaten. Ja, die zie je. Dit zit hier. Maar als die land van jouw geboorte niet meer een plek is waar je kan overleven, dan is het tijd om te trekken. Je zei jouw pa was ook een drukker. Ja, het zei pa voorop. En jouw kinders? Mijn zoon is een pokkerier. Mijn dochter is getrouwd. Ik is de laatste van die koude drukkers van Kiev. Ja, je zou mij moeten verschonen, meneer Koen. Ik zal jullie bij die kerk moeten gaan afgeven. Ik kan mooi je commissie komen halen voor de laatste week. Maak zo. Tot ziens. Waar was jij? Ik was liefst een beetje vars lig. Ik had geen stap. Neef mijn jok niet, Ina. Hoe zou ik jok? Jouw pa wil met jou praat. Hij is in de zitkamer. Zij zei ze een keer gaan stap. Ik was liefst voor een beetje vars lig. Vars lig? Ik stel voor, jij vertel jouw pa die waarheid, Ina. Hoe zou ik jok? Sê jy vir my. Ek twyfel nie dat jy gaan stap het nie of vars lig gekry het nie. Inderdaad, ek weet jy het. Lodewyk het dit reeds bevestig. Maar hy het ook gesê dat jou uitstappie jou na 'n uiters onwenslike woonbeurt geneem het. Waar jy 'n gesprek gevoer het met die einste mannetjie wat ek hierdie huis belet het. En dat jy toegelaat het dat hy jou soen. Ik kan niet geloven dat mama het achtervolg het niet. Jouw schoen! Vanaf hierdie oomblik zal jij niet hier die huis zonder de begeleiding van jouw ma of Lodewyk verlaat nie. Verstaan jij mij? Jy is jonk en jy is een vrouw. Ik verstaan dus dat jy niet te alle tye logisch dink of bewust is van die nagevolgen van jou besluiten niet. Daarom zal ik jullie impulsieve gedag jullie één keer vergeven. Maar niet weer niet. Is dit duidelijk? Ik vraag, is dit duidelijk? Ja, pa. Henry Barrington Smith het gister 'n besoek by my kom af lê om my toestemming te vra om met jou te trou. Soos jy weet, is dit my en jou ma se oortuiging dat jy nie 'n gelukkiger en beter lewe sou kon vind as by hom nie. Hy kom uit 'n familie van geweldige aansien en invloed en hy sal jou die soort lewe kan gee waaraan jy gewoond is. Hy is Engels. En jou Engels waarschijnlijk net zo goed te zijn, dankzij jou ma's toewijding tot jou opvoeding. Die Afrikaners, wat de toekomst en die bezigheid van hierdie land gaan hebben, is die Afrikaners wat bloedbanden met die Engelsen smeer. Engels is die taal van die Britse Rijk en die Britse Rijk is die machtigste ter wereld. Ik en jou ma is dankbaar dat een jong man van sy karakter liefderijke gevoelens teenoor ons dochter koester. En jij? Jij hoort op te wees. Pa, alsjeblieft. Ik heb klaar gepraat.
skryf julle, ek sien hom nie. Jy moet iets eet. Misschien is jy met Gerard. Ek het, ma. Het met die voorraad gepraat of met die stoor gegeen, maar hulle soek nie nog manne nie. Maar wat van is jy... Ma, ek het vir ma gesê. Ek vrek eerder voor ek ooit weer eens kag afgaan om my Engelsman ryk te maak. Die klein beetje geld wat ek en Jacqueline verdien is nie genoeg om hier eerst te betaal nie. Hoe moet ons oorleef? Ek sal 'n plan maak. Soos wat? Jy kan nie pamflette eet nie. Ook die toespraak op straat ook nie. Ek het vir ma gesê ek sal 'n plan maak. Benny. Pieter. Pardon. Waardeer. Dat weet het als je nog druk werk zoekt. Ik maak zo. Kan ik jou hand geven? Ja, alsjeblieft. Pieter, heb je al gehoord van meneer C. Langenhoop? Nee. De man van die Kaap. Zoals ik het verstaan, lid van die parlement daar. Dat is ook een stichterslid van die Nieuwe Afrikaanse Courant, de Burger. Wat hulle so 'n paar weke gelede in die Kaap gestig het. Ja, daarvan het ek gelees. Die redakteur is daai dominee wat ook 'n politikus. Ja, Dr. Deep Malan. Maar in elk geval, hierdie Langenhoven is volgens reputasie 'n kampvegter van Afrikaans. Ek gaan 'n praatjie lewer. Klein groepie mense aan die huis van 'n kollega van my pa. Ek dink jy sal dalk belangstel. Klink interessant. Die spreektaal van ons volk het nog geen literatuur nie. Ons geniet nie eens die eer van die staat of die kerk of skool erkentenis nie. Dit noodsaak weer eens 'n gevoel van minderwaardigheid, die minagting van die eie en 'n verering van die vreemde. Gevolglik loop ons die gevaar dat ons op alles wat edel ons volk is neersien, dat ons deur aanhoudende naapery ons vir nagemaakte Engelse aanstel. Ons kan al ons ou volksgewoontes, die beste en die slegste, weggooi. Ons kan ons by die Engelse kultuur aansluit, maar ons sal geen respek daar vind nie. Hulle sal ons verag, omdat ons in die een opsig waarin ons minder gewaan het, ons minderheid behou. Skeer jou los van jou eie nasie af. En verwonder jou nie dat ander nasies nie oor mekaar val om jou in te neem nie. Ek wil graag afsluit met die gedagte. Die verhouding tussen volk en sy taal is dieselfde as die verhouding tussen 'n man en sy vrou. Die man dra die vrou op sy hande. Hy vereer haar, hy beskerm haar, hy koester haar, omdat hy in sy diepste binneste weet dat sy, die vrou, die bewaarder is van sy en sy kinders, sy gees. Baie dankie. Maak jy gewoonte daarvan om tydens toesprake na vrouens te loer? Nee, ek is jammer, ek het net... Wel, in daardie geval moet ek aflei dat dit my persoon is wat jou tot sulke ongewone gedrag gedwing het. Ingrid het toe. En jy is? Pegeratief. Net PG of is daar ander letters by? Petrus Gerardus. Aangename kennis, Petrus Gerardus. Skies toch. Penny. Ingrid. Benjamin en die. Aangename kennis, Benjamin. Nou ja, toe PG, gaan jy my nooi om iets saam met jou te gaan drinken of moet ek jou nooi? Ek is nie eens vertrouwd met die theekamers van die stad, nie. Het is interessant dat je dadelijk aan iemand van thee praat, maar het is te verstaan. Gegeven dat jij, soos alle mans binnen die patriarchale, chauvinistische opvatting van vrouwen in opvoeding gehad. Het dit gesê, mans opvoeding is die sy skuld nie. Maar wat hij daarna doen is wel. Ik neem aan, jy is meer vertrouwd met die plekken waar mensen bier kan drinken. Gaaf. Je weet, je lag mij met verskoon. Het heeft niks te doen met my patriarchale... Wel, dat denk ik niet. Ik ben over praten. PG, ik zie je later. Ik zie je later, PG. Tot ziens. Ingrid, dat is gevormeerd.
kouer hoe beter. Die bier. Mag ik mijn arm aanbieden? Of zal het mijn patriarchale, chauvinistische opvoeding blijven? Is je wel. Jacqueline. Is alles reg? Jammer om jou soms so... Kom binnen. Nee, nee, ik wil niet inkom nie. Ik zal later terugkom. Jacqueline, moet niet gaan nie. Ek was... Waarom help ek? Ik ben jou guns, vrouw. Ik stel voor ik kom en voet aan die Goethe bij mijn deur zien. Ik sloop mijn derde en laatste waarschuwing. Zit. Ik wil iemand weten dat ik nog nooit zoiets gedoen het nie. Maar ik weet niet meer wat ik kan doen. Als er enig iets is waarmee ik kan helpen. Zoals je weet, Willem nie op die oomblik werk nie. En ek en Tannie Netta sukkel om werk te kry by die ryk mense se huise. Hulle gebruik liever die swartes, met hulle so min vra. Tannie Netta het probeer om vir Willem te oortuig om weer in die skagte te gaan werk. Maar hy sê hy gaan liever dood voordat hy dit weer doen. Hoeveel het hulle nodig? Dat is mijn groot verleentheid. Kijk voor mij. Jacqueline, kijk voor mij. Het is niet jouw schuld, nee. Het is de schuld van die Engelsen wat ons land met geweld bij ons gesteel het. En van ons leiders wat ons volk uitverkoop het. Die verleentheid wat je voelt is niet jouw, nee. Het is de verleendheid van een volk in ketens. Het is jammer dat ze bijna niet, maar hopelijk stop het een gaatje of twee toe. Het een oor een paar dagen is die betaald en dan... Kan ik hier een beetje helpen? Dank je. Nou, moet. Van Willem zei ik was enig. Natuurlijk. Na jou uitgetrapt het, gaan hy vir my kom donor. En ik hou van mijn gezicht net zoals dank je. Twee bieren. Ik ken niet jouw vriendin nie. Zoek niet aan, ze is niet op die dorp, maar ik kan maar van sê. Als ze met die andere meisjes op straat loop praat, sal hy baie vinnig van vertel, en is dit geld. Dat in die kroeg hande wissel, is die geld dat die man vir sy drank betaal. Om die waarheid te sê, Doep, ek dink nie sy so... Een meisje wat haar ware op straat verkoop. Nie aangename kennis, Doep, ek is Ingrid. Ek en Peg het mekaar pas by 'n toespraak gelewer deur C.J. Langenhoven ontmoet. Misschien het jy al van hom gehoor. Een van die leiers van die Afrikaanse taalbeweging en wat my betref, 'n gees van sulke grootsheid dat hy eendag as 'n skat van die Afrikaner volk geag sal word. En wat die geld vir seksuele omgang betref, was dit nog altyd my plesier en beleid om dit verniet aan te bied. Indien ek van hom hou. Wel. Reken hy sal in die toekomst twee keer dink voor hy weer soeits, hè? En die dag as meer vrouens in kroeg kom, sal hy nie die enigste man wees wat twee keer dink voor hy aan iemand een vrou wat een bier drink, een prostituut is, hè? So dis jou kruis, toch? Om mans twee keer te laat dink. Onder andere, wat is jou nou? My ervaring van kruistochte is tot dusver iets wat leerstel. Ja. Verlede jaar het ek en Benny wat hier pas ontmoet het en twee ander goeie vriende aan die rebellie deelgeneem.
Die ervaring was om die minste te sê ontnuchtering. Ah, die ridder het uit die nederlaagse bitter beker gedrink. In die tronk gesit en luister hoe Joopie Fourie voor 'n vuurpeloton tereggestel word. Vir my volk, vir my taal, vir my land, vir my God. Jy weet daarvan? Almal weet daarvan. Maar as ek en jy in die toekoms meer is net 'n bier saam gaan geniet, wil ek weet. Gaan die ridder weer op sy perd klim en die stryd voortsit? Of gaan hy die stryd gewonne gee en sy swaard en skild ophang? Ek probeer vasstel of ek van jou hou. En dis my oortuiging dat as ons nie... En dit is my diepste oortuiging dat as ons allemaal nie nou gaan... Allemaal wag. Ek kan dit nie doen nie. Ek kan nie. Ek is nie die bouw dat dit kan op... Natuurlijk is jy. Die man het respect vir jou. Praat uit jou hart. Jy sal weet wat om te sê. Ons is allemaal vanavond hier om het... Red, kan nie hoor nie. Geen die man een kans, man. Ons is allemaal vanavond hier om... Omdat ons Afrikaners is. Ja. En omdat ons een oortuiging het. Dat die mijnwerkers en nie, en vir al die leierskap nie die tanden het om die mijnbaas aan te vat nie. En dis my oortuiging dat seker van die Uniese leierskaplede al lank al die mynbaas oorgekoop is. Een ding is verseker, manne. As dinge aanhou so vir dit nou aanhou, gaan dit nie lang wees voordat elke wit werker, en vir al elke wit Afrikaner werker, deur 'n swart werker vervang gaan word nie. As die mynbaas gekon, sal hulle slawe gebruik het om op die myne te werk. En binnekort gaan elke Afrikaner werke vir dieselfde werk as wat die swartes werk. Of hy sit op straat. En julle vra, en julle wonder, hoekom vir al die Afrikaner werker? En dan gaan julle sê hoekom. Om 'n Afrikaner werker, net as Afrikaner werkers, die res van die land minderwaardig geag word teen die Engelse werkers. Ek reken die tyd is gekom om weg te beweeg van die huidige Unie af. Dankie. En om 'n nuwe Unie te stig, wat nie geïnfiltreer is deur myn baase nie. Ja, hoor. Wat nie deur Engelse Unieleiers beheer word nie. Ja, maar 'n Unie wat met dieselfde oortuiging waarmee die bitter eindes in die oorlog teen die Inkakies geveg het, nou vir die Afrikaners regte teen die myn baase sal verklaar. Kom in.
Laat ik zien. Laat ik zien. Hey. Ik het groot geworden met Willem wat gedierig en vijzigvacht was. Ik weet wat ik doe, en ook een moeilijk raak. Wat is het met jullie mans wat mekaar gedierig soos dieren takel? Jo, van die netta sê nog altijd. Als het lieve vrouwens was, nie, mans was barbare geleef. Ja, sy is waarschijnlijk graag. Nou ja. Er is die flerries wat gedierig in en uit jou kamer dans. Krijg je ordentelijke vrouw die ordentelijk kan leef. Ik weet niet wat moest jouw tijd met zulke meisjes nie. Ik zoek voor die rechte een. Ik ga niet eens nodig krijgen, nie. Nou. Hou stil. My seun, luister naar mijn wijsheid. Neig je oor tot mijn inzicht dat je volle oorlog kan bouwen en je lippen kennis kan bewaren. Aan die lippen van die vreemde vrouw drup jeningstroop. En haar verhemelte is gladder als olie. Maar op die eind is hy bitter soos wilde als, soos een zwaard aan weerskante skerm. Ek het gister besoek ontvang van een man wat ik niet ken nie. En homself voorgestel as een meneer van Deventer. Ja, pa. Hierdie meneer van Deventer het me meegedeel dat jy onwelkome aandag, om sy precieze woorden te gebruiken, aan sy dochter skenk. Ek kan vertel. En dat, nadat hy jou sy huis verbied het, die vermetelheid gehad het, om haar onskuld na negativiteit te misbruik deur haar te verlei. Dis nie waar nie, pa. Het jy al gesoen? Het jy hierdie man sy dochter op my huis stoep gesoen? Ja, pa, dit was... Das gaan maar hier nie. Isaac, misschien moet jy Benny net een kans gee om klaar te maken. Cornelia, asseblief, ek praat nou. Hoe ken pa my? Ek het haar nie verlei nie. Ek hou van haar en sy hou van my. Hoe lang ken jy haar al? Nou, nie lang nie, pa. En jy ken haar reeds in die vlees. Dit was net een soen. Al die lippe van die vreemde vrou drup jeningstroop en haar verhemelde is gladder as olie. Hierdie vrou wat jou hart en haar vingers vashou, is ander wereldse mense. Een wereld van geld en aardse mag en alles wat Satan gemaakt het. En uiteinde daarvan gaan soos bitter als in jou mond wees. Jy het verlede jaar skande oor hierdie huis gebring. Daarvoor het jy vergoed met jou Afrikaanse reddingsfonds. Maar nie toelaat dat die duivel jou weer oor die afgrond lei nie. Kom maar. Oh, Lenny. Dag, ridder. Ingrid. Hoe het jy geweet waar ek woon? Wel, nadat Doop geleer het om twee keer te dink, lyk het my ek en hy is nou maaikies. Sien jy spook? Nee, nee, ek sit verbaas om jou te sien. O ja, die vrou mag ons nie die man besoek nie. Kan nie dink dat jy sou afskrik nie. Om eerlik te wees, ek nie verbaas om jou te sien nie. Ek sou net verkies het dat jy nie nou al sien waar ek woon nie. Sover ek verstaan, meneer Retief, is dit nie die huis wat waardigheid aan die man verleen nie, maar die man aan die huis. Wat lees jy hier? Nadat Smits gedurende rebellie het volk verban het, het 'n paar republikeine hierdie koerant gestig gesien. Dit is die eerste uitgawe. Die wêreld is vol nuwe koerante. Die Burger in die Kaap, ons Vaderland en Transvaal. Lyk my dis die mode van die jaar. Dat moet jy ook instig. Die kruistog. Ek het eindelijk gekom om vir jou dit te bring. Ek het gereken dat, aangesien jy op jou laaste kruistog nie veel sukses gehad het, met swaard en skuld gesmeed, staal nie, dat meer sukses alleen met swaard en skuld gesmeed, pen en papier. Miskien is ek verkeerd, maar ek reken as jy jou republiek wil terug hê, sal jy meer sukses hê met die woord, as met die geweer. My adres. Ek hoor graag die eerste woorde wat jy daar aanskryf. Ja.
Willem, dat is nou een toeval. Ik zoek juist naar jou. Zie jij de nieuwe roepen? Doe maar wat ik kan, Tannie. Wel, je kan me op mijn stem rekenen. Het is tijd dat die dekselse sap en lees geleerd wordt. Je moet wel lang al gebeuren. Het. Wat is je nou geleerd zoals nou leef? Ja, nee, ja, zo van leef gepraat. Wil dan niet onplezierig wees, nee. Je ma is zo'n gave mens. Jij ook. Maar je hier geld is nou... Ik zal betalen, Tannie. Nee, nee, ik weet, jij zal betalen. Maar die ding is net, dat is nou al een rikkie. En die Tannie heeft haar eigen onkostes. Ze verstaan wat ik bedoel. Het zal mijn hart breken om te zien als jullie weer op straat zitten. Maar nou ja, dat is mos mijn kruis. Hier die zachte hart van mij. Kan je tot vanavond gaan. Maar dan, maar goed dan. Mannen, sterker als dit kan ik het niet stellen. Nie. Elke stem vir Herfs soos 'n nasionale partij is 'n stem teen die onderdrukking van die Afrikaner volk. Een stem teen Smuts en Boot as 'n beleid dat die Afrikaner om soos 'n klein stroompie by die Engelse rivier moet aansluit. En 'n stem vir die herstel van ons republiek. So stem nasionale partij in plaas Suid-Afrika Eerste. Manne, soos wat julle weet, kos 'n verkiesing baie geld. En terwyl die sappe koffers vol geld het wat hulle uit belastingbetalers sakke gevat het, het die nasionale party ook onkostes wat hy moet dek. Nou terwyl vrywilligers soos ek nie betaal word vir die dienste wat ons lewer nie, is daar wel onkostes wat gedek moet word. So enige bydrae, donasie sal waardeer word. Dit is vir 'n goeie saak. Ek kyk wat ek het hier. Ja, klink goed, ek sal help. Noem maar toe. Dankie. Hierso. Waardeer het. Ja, ja, hierso. Dit behoort die rest van die maand se huur te dek. Nou ja, toe. En waar kry jy so baie geld? Dis my salaris van die nasionale party. Nee? Ja, nee. Soos hulle sê, die groot geld is in die politiek. Lekker week dan, Anita. Ek was verkeerd. Maar mens kan pamflette eet. Ek het nie besef hulle bedoeling was om jou te betaal nie. Hulle mens eers sien hoe ek vaar. Duidelik beter as hulle verwag het. Dankie, my seun. Ma is trots op jou. Hoe pa is ook gewees. Is dit waar? Wat ek gehoor het? Hm? Is dit waar? Jou vetter. Hoe durf jy die party vir jou eie gewin gebruik? En dat jy, wat jy gekry het, al klaar geblaas? Ek ben het gevat dat ek gedink het my toekom. Jou toekom? Ek het vir jou aan my kantoor gesê, vrywilligers word nie betaal nie. En jy? Is jy vrywilliger? Of betaal jy vir jou moeite? Jy is klaar. Jy sal nie werk vir die nasionale party nie. As dit 'n werk was, dan het jy my betaal. Ma, hierdie kos. Jy het nie wat gesteel is nie. Ek het vir jou gesê om jou kop laag te hou en jou werk te doen. Is dit nie wat ek vir jou gesê het nie? Ja, oom, ek het net probeer... Die bliksemse dolders en wetterse Engelse wat hierdie myn besit, hou nie van werkers unies nie. En as hulle moet uitvind dat ek 'n voormalige rebel aangestel het, wat nou nog 'n unie wil stig, dan gaat hulle my kop afkap, net soos hulle eie dollerse konings afgekap het. Maar ons kop is klaar op 'n blok, oom. Toe hulle die landswet geteken het, het hulle die witman se toekoms by die myne weggeteken. En hulle het geweet met miljoene swart werkers wat tou staan om ons werk te doen. En vir baie minder kan hulle profijt lig hierdie witman die pad te wys. En dit is klaar besig om te gebeur, oom. En nou wil jy nie stig om vir ons mense te veg. Ons is weer terug in die kamp en tydens die oorlog. En weer eens gaan ons een vir een vrek as ons nie begin opstaan en begin beklei nie. Wat is waarvoor die huidige unie daar is? Ja, en wie beheer die unie? Die Engelse. Donderse wetters. Ons kan dit nie sonder oom doen nie. Ons het oom se invloed onder Afrikaner werkers nodig.
As jy teen mense, soos die mense wat die unies beheer wil beklei, moet jy volgens hulle reëls beklei. En as jy bereid om te doen wat dit van jou sal vra? Ja, oom. Doodseker? Ja. Nou laat die manne uitgaan en die woord versprei dat jy vanaand teen unie gaan praat. Jy moet weet. Ek gaan nooit 'n konvensionele vrou wees nie. Ek het so afgelei, ja. Geagte Ina, dit is met 'n swaar hart dat ek hierdie woorde skryf. Soos jy het ek, toe ek jou die eerste keer in die oë gekyk het, iets in my siel gevoel wat ek nog nooit van tevore gevoel het nie. Maar dit het my duidelik geword dat, indien ek na hierdie stem in my luister, en doen wat my hart my smeek om te doen, dit 'n storm sal ontketen wat jou die verskriklikste verdriet en lyding sal veroorsaak. En dit kan ek nie toelaat nie. Vaarwel, soete Ina. Ek bid dat onze Heer jou veilig in die palm van sy hand sal hou en beskerm. Benjamin. Meneer Kahn. Pierre, die bestelling van verlede week is gereed. Dankie. En dis nie hoekom ek hier is nie. Jy het destyds genoem dat jy die laaste van die Kahn-drukkers of van Kiev sal wees, dankzij die toekoms wat jy vir jou kinders uit hierdie winkel gegee het. Ek het 'n voorstel. Leer my. Leer my die besigheid, alles wat jy weet. Soos jou pa jou geleer het. Ek is net so arm as wat jy was toe jy hier aangekom het. Ek is net so honger. Dit begin met 'n besem. En vloer of jy. Sien jou later. Ek sien dat die plek mooi skoon is. Ek wil jou gaan vra. Kom in. Sal jy dit doen? Wat doen? As iets met my gebeur, sal jy oog oor my ma en Jacqueline. Iets met jou gebeur? Wat bedoel jy? Kan ek op jou staat maak? Natuurlik, maar... Oké. Okay. Willem! Jy is die beste vriend wat ek nog ooit gehad het. Die toekoms gooi skade in die hede. In die verkiesing van 20 Oktober 1915 het Herzog se nietgestigte nasionale party 27 setels teenoor Botha en Smit se Suid-Afrikaanse party se 67 gewen. Nog lank nie 'n meerderheid nie, maar wel 'n skaduwee vanuit die toekoms. Hierdie is dan nou ons laaste ronde, hè? Ja, kom nou toe. Nee, drink vannag, want oor 10 minute wil ek daai deure sluit. Ons wag hierof ons aan 'n maatjie. Ja, ja. Dis wat jy die vorige ronde ook vir my gesê het. Ah. Staar, drink maar as jy laaste. Ah, maar ek wil. Ieder is lekker groot.
Heildronk. Ach, nie meer nie. Op 27 zetels. Is nie oorwinning nie, maar baie sterk begin. Goed begin, half gewin. Wacht tot die volgende verkiesing. NP meerderheid. Hoor nou wat ek my sê. Meerderheid. Ja, nee, sê daar sê. Neems af. En dan jaag ons vir Smits en Botha en hulle Engelse mynbase tot binne in die sê. Net so, bliksems, metters. En ons nationaliseer al die myne dat die goud wat in ons grond lê, weer aan ons behoort en nie weer 'n Britse koninkryk maak nie. Yes. Ja. Hoor, hoor. Wat maak? Frana! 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 Stel nou, stel nou! Aangezien ek weet hoe lief jy allemaal my het. En hoeveel jy my wysheid en raad waardeer as ek hier in jylle midde is. As nie? Ja! Ja! Spyt het my, werkelijk, om in hierdie oomblik van vrede en triomf dit met jylle te moet meedeel, dat hierdie prediker se pa het reg gekry om die kerkraad te oorreed om sy seun 'n tweede kans te gee. Slaaf van jou, Benny Rudy, hè? Ek vertrek binnenkort naar die kweekskool in die Kaap, waar ek myself gaan toewy aan die bestudering van die heilige geskrifte, zodat wanneer ek terugkom, ek geleerd, geletterd. En getemd. Ek bedoel, Benny, ek voel er eigenlijk gesaag sal hee om jou PG, weg te lei van jou huidige paai van ontug en leegleerij. En wat myself betref... Bronkeske! Vergeet ons hier een gas. Ah, Ingrid, ja. Ingrid. Baie welkom hier by die Bloedbroers Bende en hulle is al lid van ons wat nie hier is vannacht nie, is ek sekerlik, hy sal jou hartelik verwelkom. Omdat jy ook al miskien een beetje maniere kan leer. Ah, tweedens. Tweedens, wil ek het sê, dat as my pa my in die kroeg moet sien, saam met die dame, dan hier is sy eie vier peloton. Joepie vir u. Ja, Joepie vir u. Ja, Joepie. Ja, is die men al die plek wat elke Christen vrees. Zeker. Aangezien my pa nie hier is nie, en ek is zeker, hy sal saamstem. En dit is een besonders en een groot plezier, Ingrid, om een bietje van die moderne wereld hier in ons midde te verwelkom. En jy is soos die ochendlag waar die komst van die son verteenwoordig. En ons heet jou. Hartelijk. Ja, ja, amen, dominee Benny. Baie welkom, Ingrid. Ingrid, hey! Ingrid. Willem. Willem. We praten van Duke, broers. Duke, krijg vir die man een bier, man. Nee, vir my nie, dankie. Ek nie baie tyd nie. Eindelijk net kom groet. Het was my hoop dat die nationale partij sou wen. Dat dinge sou verander. Genoeg verander dit. Ek die vernedering wat het is om Afrikaner in hierdie land te wees, sou konfronteer. Dis een donkerse uniform, Willem. Gerard, dis nie een uniform nie, dis een shilling en een sixpence. Elke dag wat hulle my maag gaan stuur in die einde van die maand. Dis twee keer soveel as wat jy in die myn verdien. Omdat dit jou lewe is wat jy verkoop. En jy nie. Dankie vir die guns. Tot wederziens, vriende. Willem. O, en jy hou jou handen van Jacqueline af. Anders loop ek al die pad van Europa op terug en kondonder jouself. Sy is nie jou sister nie, Willem. Sy is onder my beskerming. As jy jonk is, trek jy wye grense om die stuk van jou siel wat jy as heilige grond ag. Jou tot hiertoe en nie verder nie gebied. Maar die lewe het 'n manier om daardie grense bietjie vir bietjie terug te stoot. Totdat jy eendag wakker word en besef dat jou tot hiertoe en nie verder nie gebied, niks groter as 'n shilling is nie. Om jou toekoms tegemoet te stap is een ding, om jou verlede in die verlede te los, dis iets heeltemal anders. Veral as daai verlede se dinge met die liefde te maak het. En nie net die liefde nie, maar 'n liefde dieper as enige liefde wat jy in daardie eerste toekoms waarin jy op pad is, ooit sal vind. In die donker gange van die mynwerkers Unie se doolhof het Gerard Uiting vir sy diep sin van reg en regverdigheid gevind. Maar dit was in die uitvoer van die guns wat hy aan Willem beloof het,
dat Gerrit uiteindelijk die vrouw gevind het wat die barbaar in hom tot beskaafde man sou tem. Vir sy 1 shilling en 6 pennies per dag sou Willem in die modder en loopgrawe van Delvelbos dier betaal. Nie met sy lewe, maar met die laaste onskuld van sy jeug. Daar was wel 'n koe met sy naam daarop, daardie slagveld gevier. Maar daardie koe sou eers 30 jaar later, met die verkiesing van 48, sy merk in Willem se hart vind. En ek? Toe ek vir die eerste keer my lap oor die rollers van daardie drukpers gevee het, het ek geweet. Tot in my murg geweet. My bydra sou deur die woord wees. Die Afrikaanse woord. Want 'n volk is 'n volk deur sy taal. Hy is die eerste man wat ek in my huis toe genooi het. Sonder om eers my ouers te raadpleeg. Die eerste en die enigste. En jy ken haar reeds in die vlees. Dit was net 'n soen. Die lippe van die vreemde vrou drup honingstroop en haar verhemelde is gladder as olie. Hierdie vrou wat jou hart in haar vingers vashou, is van ander wêreldse mense. Ek vrek eerder vir 'n ooit weer 'n skag afgaan om 'n Engelsman ryk te maak. Jy kan nie pamflette eet nie. Jou vetter. Hoe durf jy die partij vir jou eie gewin gebruik? Jy werk nie meer vir die nationale partij nie. Maar jy die kos. Eet nie wat gesteel is nie. Ingrid de Tooi. En jy is? PG Retief. Net PG of is daar ander letters by? Petrus Gerardus. Aangename kennis, Petrus Gerardus. Ek probeer vaststel of ek van jou hou. Miskien is ek verkeerd, maar ek reken as jy jou republiek wil terug hê, sal jy meer sukses hê met die woord as met die geweer. Leer my. Leer my die besigheid, alles wat jy weet. Soos jou pa jou geleer het, ek is net so arm as wat jy was toe jy hier aangekom het. Ek is net so honger. Gaan die ridder weer op sy perd klim en die stryd voortsit? Of gaan hy die stryd gewonne gee en sy swaard en skild ophang? Dis 'n donderse uniform, Willem. Gerrit is nie 'n uniform nie, dis 'n shilling en 'n sekspunt. Elke dag wat hulle my maag instuur in die einde van die maand. Moenie die gevaar van wat ons nou doen onderskat nie. Die manne wat op die oomblik die mag het, is net soos enigiemand anders wat mag het. Hulle sal doen wat hulle moet doen om daardie mag te behou. So wees versigtig met wie hulle praat. Thank you.
Teen die tyd het vrede op 11 November 1919 verklaar is, het die Eerste Wêreldoorlog wat die mensdom nog ooit geken het, die lewens van 16 miljoen soldate en gewone burgers geëis, met 'n verdere 20 miljoen gewond. Die Britse rykse kolonies moes hul bydra maak en duisende seuns van Suid-Afrika het hul grafte in Europa gaan vind. Maar duisende meer, Afrikaners veral, het geweier om te veg vir die ryk wat hul republieke kort 15 jaar van tevore by hulle afgeneem het. Ek was een van hulle. 'N lang pad begin met 'n enkele tree, of in my geval, baie vee. Terwyl miljoene op die slagvelde van Europa geval het, het meneer Cowan van Kiev, soos 'n pa sy eie seun, my die pad van vloervee tot swart letters op wit papier gewys. En toe sy hart op 'n dag, 'n paar maande na die einde van die oorlog, sy laaste klop geklop het, het ek soos 'n seun vir sy pa geween. Sy seun en dogter was my al te bly toe ek aanbied om die besigheid by sy boedel te koop. In die 5 jaar wat ek saam met hulle vader gewerk het, het ek hulle nie een keer in die winkel wat vir hulle opvoeding betaal het gesien nie. Dit was Ingrid se idee om 'n maandelikse joernaal te vestig. Binne 'n jaar was die sirkulasie van ons taal by die 3000 per maand. Vrede het hulle verklaar, maar die oorlog was nog lank nie verby nie. Want soos met alle oorloë, is dit eers na vrede verklaar word dat die stryd om oorlewing begin. En in daardie stryd sou ek inderdaad veg. Nie met geweer of kanon nie, maar met die woord. Die Afrikaanse woord. En so waar as vir die Kaap weer Hollands was na die oorhandiging van 1802, is dit ook waar dat nog Hollands, nog Engels, die taal is vir die Afrikaner sy gelim in die moderne Suid-Afrika in die mond van sy moeder leer. Prachtig, net een vraag. Hoekom sy uit die mond van sy moeder leer? Ja, maar dit die gebruikstaal is. Nee, ek verstaan dit, maar hoekom kan uit die mond van haar moeder nie gebruikstaal wees nie? Omdat dit nie die gebruik is nie. Het val vreemd op die oor, dit sal die leser vervreem. Ah, ek sien, soos als goed en wel om die leser sy politiese sienings uit te daag, maar oor wie moet toch net nie hulle paternalistische houdings die mevrou uit daag? Paternalistisch? Uit die mond van sy moeder? Ons noem dit moedertaal, nie vadertaal nie. Groot respek vir 'n vrou se mag kan jy nie voorvra nie. Ek weet presies wat ek bedoel. Moenie ons afspraak vanaand met Willem vergeet nie. O, oh, julle aand saam met donker wolk Willem en die blauwe engel, dit gaan pret wees. Mag ek jou herinner? Willem is een van jou beste vriende en hy het ons ondersteuning nodig, ja, ja. Nog 'n ding van vrede na 'n lang oorlog. Wat maak jy met al die soldate wanneer hulle terugkeer? Terwyl hy in die modder van die loopgrawe gesit het en die koels by Delwelbos om sy kop geklap het, het Willem ten minste een vertroosting gehad, dat sy 1 shilling en 6 pence per dag sy ma se redding was. Maar met die vrede het die geld saam met die koels en modder verdwyn en het hy homself in presies dieselfde plek gevind as wat hy voor die oorlog was. Nee, nie presies dieselfde nie. Erger, want na die oorlog verby was, het die depressie gekom. En was daar meer armoede in die wêreld as voor die oorlog begin het. 1 silwerrandjie was haar wel. Sorg vir my ma en Jacqueline, het Willem vir Gerard laat beloof. En Gerard het, veral vir Jacqueline. Minder as 'n jaar na Willem weg is, het sy Gerard sy eerste kind gebaar. En soos met vele vrou wat 'n man 'n kind wat hy verwelkom geskenk gee, het Jacqueline se lewensstandaard ietwat verbeter. Met Karel en oom Pieter aan sy sy en die ondersteuning van 'n paar duisend Afrikaner mynwerkers, het Gerard se klein rebellie teen die vakbond leierskap tot volwaardige beweging gegroei en 'n eie stem aan die Afrikaner mynwerkers gegee. That is not what I said. I understand that the mines are under pressure. But the fact that the gold price has fallen so severely is not the workers' fault or problem. It's your shareholders' problem. But now you want to make their problem our problem so that you can preserve your profit margins and pay your shareholders the same dividends that they are accustomed to. If you think that the workers will accept a cut in salary so that your shareholders can keep on getting the same dividends as before, you can think again. Without the shareholders, Mr. Fisser, this mine would not exist. Without the workers, not a single mine in the world would exist. Let the shareholders work the stubs for a month, and then we'll see how long it takes before they start demanding a better wage.
We are not demanding a better wage. We understand that times are tough. We are demanding that they stay the same. Very well. I'll pass your comments on to the board. Oh dear. Peasants. Since time immemorial, they've risen up against the rule of the king in the castle. And since time immemorial, after blood and pain, they go back to their plows where they belong. Waste of bloody time, really. And capital, my dear fellow. And capital. Ek was maar nog een meisie. Ek denk ek was so 10. Onkundig en onskuldig, nog baie men gesien. My moeder roep my toe op sy, my kind het sy gesê. Kom luister, laat ek jou vertel, wat elke man wil hê. Eendag, as jy groot is, wees 'n dame fyn en vroom, gehoorsaam en eerbiedig, dis elke man se droom. Maar haar raad kon my nie red nie, nie in die huis of in die bed nie, en daarom staan ek hier vanaand. Want ek se stout meisie, maar soet, soet same syn. Daar is vrouwens huldrum tee, bak koekies vir die CVV. Maar ek verkies sigare en warm brandewyn. Ek het een stout reputasie, maar soet, soet medicijn. Want een ding sê ek jou, raak een man moeg vir sy vrou, en sy beker loop oor van al die pijn. Soek jy een stout, stout, stoute meisie, so soet, soet same syn. Ja, ek se stoute meisie, maar ek soet, soet medicijn. Waar die ander hul gedra, alles doen wat man lief vra. O, so vroom en so fijn. Bly ek stout, stout, stout meisie, en soet, soet same syn. Willem, wat sê jy? Sjoe, sys. Sjoe. Ek is sonlig om daar die donker wolk aan te vat, of hoe? Dis is reg. Ek was die afgelope ruk nie die beste geselskap nie. Afgelope ruk? Sê dat jy teruggekom het. Ek kom gaan sê en die vrou hoe vir jou optrede waardeer het nie. Ek is ernstig. Daar is niks wat 'n sangeres meer waardeer as 'n aantreklike man wat haar op haar optrede geluk wens, nee. Vrou sê sy gaan nie vir 'n kompliment van 'n man soos ek omgee nie. Sê vir my wat sy geknip oog het nie. In 'n geval jy nie opgelet het nie. Hier is nie 'n paleis nie, sy is nie 'n prinses nie. Maar ek hoor sy is 'n baie aangename meisie. En nie aan enige man verbonde nie. Kijk, kom, sy is net aan. Het die oorlog oorleef? Ek sal dit doen, maar net om jou te wys dat ek nie altyd die bil met 'n seer kop is nie. Wie weet, miskien gee sy my swinkie. Soekie, hier is Admire. Linkai. Soos 'n baksteen. Goeienaand. Naand. Het jy die vertoning geniet? Ja,
Ik wil je net kom geluk wens, complimenteer. Jy het die mooiste stem wat ek nog ooit gehoor het. Dankie, dit is so gaaf van jou, vir my te kom sê. Is het je eerste keer bij die Blauwe Engel? Ja. Nou, ek hoop jy geniet die rest van jou hand. Ek gaan nie weer sing. Nee, is baie later vanavond. Ek sien sommer twee vriende, wonder of jy dalk saam ons 'n drankie wil kom geniet voor jou volgende vertoning. Jy sê dit is die eerste keer hier, meneer. Pretorius. Ek bewonder jou waagmoed, so ver het jy diepte en tog. Hier staan jy. Laat my dink dat daar dalk onder hierdie rowwe voorkoms 'n diamant skuil. As jy wil, ek moet saam met jou 'n drankie drink. Kom terug van rowwe minder rowwe as 'n meer diamant. En? En wat? Wat het sy gesê? Sy het gesê dankie. In die jare wat Willem in Europa tot onder in die put van die hel afgekyk het, was Benny se oë met sy studies aan die kweekskool in die Kaap. Maar 'n kweekskool is nie die wêreld nie. En om jou oë op die hemel te hou terwyl jy in die wêreld jou kudde in die weë van reg en regverdigheid moet lei, is 'n ander saak. Veral as jou kudde in daardie wêreld onreg verduur. En ja, my geliefde broeders en susters, die pad van ons Jesus Christus was 'n pad van liefde en vergifnis. Maar in Johannes 2 vers 15 sê hy, en hy het 'n sweep gemaak van toutjies en hy het almal uit die tempel uit gedrywe. Ook die skape en die beeste. En hy die kleingeld van die geldwisselaars uitgegooi. En het hulle stoele omgegooi. Die geldwisselaars het gekom na ons land. En die Afrikaners geheilige Kanaan. Deur God vir ons gegee. Want ons land kom ontheilig. Met hulle goud en silwer omskep tot 'n Sodom. Daarom, liewe vriende, laat julle gebede opgaan na manne soos Dr. Daniel Malan en Tielman Roos wat 'n sweep gemaak het om hierdie verkoopsmanne en geldwisselaars uit die land uit te dryf. Kom ons bid saam. Jy kan nie seën, jy mag nie. Die tye het verander, pa. Die tye het verander. Ek sit verander nie. Dis op die sake van die geloof kom nie. God se koninkryk is verhewe bo die wêreld. Hoe tyd, hoe alles. Dis ewig, onveranderlik. Ek dink pa, God se hand in ons volk se lot. Natuurlik. Nou ja. Soos Dr. Malan het self gestel het, wat ook 'n dominee was voordat hy die politiek betree het. Hoe moet 'n regering God dien as ons die werk van die regering onheilig ag? Is nie 'n plek waar ons God kan dien nie. Dis die werk van die kerk, pa. Nee, nee, nee. Dis die kerk se plig om seker te maak dat al die siele in die politiek hulle oop God en op die kruis hou. En die kerk kan dit doen as homself bo die wêreld bo alles ag nie. Hey, sleep geloof aan die hare, aan die modderbad van die politiek vir politieke voordeel. En jy offer die ewige op die altaar van die tydelike op. Jy verneder geloof. Tyd vir alle pa. En as die kerk relevant wil bly, dan gaan hy met verander. Ek sê my vriend, as jy nou raadsel was, het jy daai snotkop brooi net aan die ander kant die vaalrivier geklap. Gerard, dis 'n harde taal nie. Ek gebruik jy sagter taal as wat ek eintlik wil. Hulle woon hulle privaat skole in Engeland by, gaan leer by Oxford en Cambridge. Dan kom hulle terug en stap by bestuursposte in waarvan 'n ry Afrikaners baie meer bekwaam is. Ja, sy sê dat. Maar hulle twee seuns na die hele dag politiek praat. Ag, Jacqueline, eerlik. Jou ma het dit gemaak. Ek weet mos waarvan my seun wil. So, hoe gaan dit met kleintjie? Goed, net bietjie van verkoue. Wat 'n Spaans griep gaan word as jy nie oppas nie. Sy het 'n verkoue tannie. Ek lees nou dat hulle vreken dat meer mense aan Spaanse griep omgekom as wat daar soldate in die oorlog geval het. My beste kameraad in die loopgrawe is oorlede aan Spaanse griep.
Dieselfde dag wat ek jou brief ontvang het om te sê dat Jacqueline jou kind gaan baar. Ek skuld jou nog 'n pak slaaf vir daai een. Maar jy my beloof het, jy sal vir haar sorg terwyl ek weg is. Wat nie sou gebeur het as jy jou trots in jou sak gesteek en op die myne gaan werk het nie. Dit is al die ander. Ons is net bly jy is veilig. Ek het dit gedoen omdat my enigste opsie my ma te help 'n gat was. 'N Gat in 'n myn of 'n gat in die oorlog. Die oorlog se gat het dubbel betaal. Om jou ma te help. 'N Man wat nie op nie. Nee. Ek het dit nog nooit gesê nie, maar nou gaan ek dit sê. 'N Man wat nie op pad nie, aan nie broers nie. Gaan veg nie in 'n oorlog om vir sy ma te sorg. Wat is jy die eerste dag daar gedoet is, hè? Wat het aan van my geword? Jy daar gedink? Nee. En na dit alles. Nadat jy jou lewe gaan waag het, is jy maar presies weer in dieselfde gat. Miskien 'n klein werk hier, dalk 'n werk daar. Ek moet seker dankbaar wees dat Jacqueline buite egtelik swanger geraak het. Ten minste het sy haar kamertjie ontsnap en 'n man gekry wat te dink oor haar kop kon sit. Ek is jammer dat ek maar teleurgestel het. Dankie vir die kos, verskoon my. Ek is jammer. Maar wat waar is, is waar. Julle soutnekke begin nou irriteer. Nou lê by die pad uit of ek rol hierdie koerantpapier dan gee jy af wat slaan die dingetjie my. Wanneer? 1-1 gaaf, maar 1-3 is bietjie onregverdig, dink julle nie? It looks like we found some Dutchmen already for our hiding. If you're gonna speak to us, speak in English. Look, I don't know about you, but I spent 4 years fighting a war for a king that speaks your language. He's your king, not mine. And that made me angry. So angry that I killed a lot of Germans, and this made me even more angry because I didn't have a problem with the Germans in the first place. And for a long time, I've been looking for an opportunity to get rid of that anger. And it looks like you chaps are giving me that opportunity. You have a voice. It's not worth it. Not worth getting our hands dirty. Take a seat. Doop. Die man se rekening's op my, hè? Sien nodig hom. Sy man my help. Help bekom. So hoeveel mans in die oorlog doodgeskiet? Ek praat hier daaroor. Sy medaljes. En die modder ingetrap die oomblik wat hulle vir my gegee het. As jy belangstel, ek het werk vir 'n man soos jy. Die laaste man wat dit vir my gesê het, my bokspamflet in die hand gestop en my nie 'n penny daarvoor betaal nie. Dit is die pamflette nie. Die geld is goed. Jy het gehoor van die Republikeinse leer. Penny. Het is goed om je te zien. Wanneer heb je teruggekomen? Onlangs. Hoe gaat het met jou? Goed. Hoe gaat het met jou? Goed. Heb jij door je dominee gehoord? Ja, ik doe die kerk met mijn pa. Hij is bezig om uit te worden. Veel geluk. Ina. Ina, darling. Hey. Sorry for keeping you waiting. Henry, this is Benny Nodia. Domini. Benny Nodia. How'd you do? This is my husband, Henry Barrington Smith. How do you do? So, a minister. Good for you. One thing I've always appreciated about religion is it gives the masses hope. My dear, not to be rude, but I still have to attend to that meeting. Me too. Also have a meeting to attend. Of course. Het is gaaf om je weer te zien. Mevrouw,
Barrington's back. So, where'd you know him from? He ran a charity to which I made a small contribution long ago. Hmm. Yeah, if the Boers spent more time in church, less at union meetings, the mines would run smoothly, and we could all be happy. As I understand it, all they want is a fair wage. Well, that's the thing, you see. You don't understand it. The golden rule with business is buy low, sell high. Shall we? Dankie, jy kan hier vat. Ek soek hulle nie meer nie. Thank you. I got your little flower. Thank you, Henry. Dis 'n lokval, Karel. Ek sê vir jou, dis 'n lokval. Selfs Percy Fisher en sy syndikaatman het ingestem. En hulle is baie meer radikaal as ons. As ons ons by die finansies skaar, wat gebeur dan nou? Na die onderhandelinge verby is. Vir die oë uitfees ons. Wat is hier ingesluit hierdie Engelse faksie van die UNIS en was alles waarvoor ons beklei het te vergeefs. Maar die federasie staan juist nes ons vir die beskerming van die wit werkers se regte. As ons nie nou ons klein verskil laat vaar en solidariteit wys nie, Afrikaner en Engelsman saam, by die mynbaas doen wat hulle altyd doen, ons doen mekaar afspeel. Charles Fisher en sy syndikaliste het saamgestem en hulle is so radikaal as wat jy kan kry. Dis die beste pad vorentoe, Gerard. Hierdie keer breek ons die mynbaas en as moet, dan breek ons weer weg soos voorheen. Maar vir nou moet ons almal saam staan. Eendrag pak maar. Dankie. Gaaf. Goed zo. Dag sê, waarmee kan ik help? Ontstaan. Ik krijg als ik zie, jij is die uitgever, redacteur daarvan. Ja? Ah, dus ik ben hier echt de plek. Hendrik van der Merwe, aangename kennis. En ik is ernstig als ik het zeer is. Om mij aangename voorrecht om je te ontmoeten. Ik is een geestdriftige aanhanger van jouw journaal. Elke maand van die eerste uitgave af. Dank je. Ik splam dit hoor. Nee, het echt niet. Mijn collega's ook. Wat is jouw verspreidingscijfers op je ogenblik? Ja, om en bij 3000. Ik zou dat graag wel zien draaien bij die 10.000. 10.000? Ja, zelfs nog meer. Kijk maar naar de huisgenoten. 5 jaar uit al reeds 20.000 per maand. Ja, dat is groot geld achter de huisgenoot, meneer Van der Merwe. Wat zou jij zeggen als ik voor jou zeg, ik heb toegang tot diezelfde bronnen. Als die wat de huisgenoot genoot zit. Hoe kom? Hoe kom ze je dit wil doen? Want zoals jij, is ik in die mannen wat ik vertegenwoordig. Diep oortuig dat die voortbestaan van ons volk lê in die beskerming van ons taal. En wie is die manne wat jy verteenwoordig? Ons is gestig as Jong Suid-Afrika, wat onlangs ons naam verander en ons noem onsself nou die Broederbond en ons staan vir die voortbestaan van Afrikaans. De huisgenoot. Het jy al ooit De huisgenoot gelees? Tuurlik het ek. Uitstekende artikels oor politiek, volkshelde, sake van die dag. En die alomteenwoordige boodskap dat 'n vrou se plek in die huis is, saam met haar kinders, terwyl sy geduldig op haar man hoof van die huis wag om hom vroom en vrolik by die deur te ontvang. Ja wel, dis hoe meeste mense leef. Dis nie hoe ek leef nie. Maar jy is nie die huisgenoot se teikenleser nie. En dis juist die punt. Hierdie manne van die Broederbond sien ons joernaal as 'n mondstuk vir meer uitdagende denke. Poesie, prosa, rubrieke, debatstukke in Afrikaans. Die manne wat hierdie belegging wil hê, PG, kan ek jou nou sê, is die einste manne wie se vrouens by die huis sit en wat in die parlement teen 'n stemreg vir vrouens gestem het. Maar wat maak dit saak? Wat maak dit saak? Moenie nou 'n betoging begin nie. Natuurlik maak stemreg vir vrouens saak. Dis nie wat ek sê nie. Al wat ek sê is wat maak dit saak as hulle 'n klomp sjoviniste is, as hulle genoeg geld het om ons taal se verspreiding tot meer as 10.000 te kry. Selfs meer. Jy weet natuurlik wat gaan gebeur. Eers die geld en ondersteuning met 'n vriendelike glimlag. Dan aandrang op meer beheer oor die inhoud met minder van 'n vriendelike glimlag. En uiteindelik totale beheer. En jy is uit. Ek
Hij is hier. Meneer Pretorius. Dag, Sam. Zit. Ik zal staan als je niet omging. Barend zei van mij, je is een man wat kent van oorlog. Van vecht met een geweer en bajonet. Hij zei ook dat er net één ding is wat hij meer haat als een rooinek imperialist en dat is een wat nog leven. Het moest moeilijk geweest het, om naar loopgraaf te leiden ter verdediging van die rijk wat jij zo haat. Een man het niet altijd de kiezen neem. Dat is waar. Dat is waar. Ik aanvaar, Barend het jou ingelig oor die doelwitte van ons beweging. Ik leid dus af dat alhoewel jy vir die Britte beklei het omdat jy nie 'n keuse gehad het nie, jy vandag in hierdie kamer staan, juist omdat jy het vrywillig gekies het om hier te staan. Kom, ek sê jou 'n bietjie wat ek aan. Ek haat Engelse imperialiste en hulle Joodse bankier wat die Republiek by ons gesteel het en die Afrikaners in die grond trap. Ek haat rooinek joiners, soos Smuts, wat die unioniste oorgehaal het om met sy sappe saam te smelt. En ek haat Afrikaners wat hulle onderdrukking soos slawe aanvaar en te bang is om in die loopgrawe te bloei vir hulle volk. Die doelwit van die Republikeinse leer is om met vrye keuse te doen wat gedoen moet word om die boerenrepublieke tot hulle vorige glorie te herstel. Al kost het wat, al is die prijs hoog. Als jy dit kan doen, verwelkom ons jou graag in ons gereedere. Het is wat ek vir koning wat ek vir afskie verdier het. Wat sal ek nie vir my volk verdier nie? Kom ons kyk. Doen hierdie ding. Doen hom reg. En jy sal jouself tussen broers vind. Reg. Nou, daar's 'n Engelsman wat vir Smuts werk. 'N Kaptein binne sy geheime diens. Hy's verantwoordelik vir die marteling en die ondervraging van politieke gevangenes binne die tronk. Nou, net verlede week het een van ons kollegas homself in sy selle gehang. Maar ons weet wat eintlik daar gebeur het. Die wetterse siel is donkerder as die Satan self. Captain Perkins! Noodvergadering. Al die bestuurslede van al die vakbonde. Die mynbaas het besluit om die status quo ooreenkoms te roep. Salarisse met 30% gesny. So ons gaan staak. Almal gaan staak. Wat beteken status quo? Dis basies 'n ooreenkoms tussen die vakbonde en die mynbaas wat besluit hoeveel swart werkers sal vir elke wit werker moet wees. En dat die ooreenkomst herroep, wat beteken hulle gaan stelselmatig meer swart werkers gebruik omdat hulle goedkoper is. Ek is bevreesd dinge gaan 'n bietjie woelig raak.
Ek stot stakingskomitee verkies. Moet dit nie doen nie. Jacqueline. Wat as dit nie goed gaan nie? En wat gebeur as die staking verby is? Hulle gaan jou en al die ander lede van die komitee uitsonder en seker maak dat hulle van hier ontslaa raak. Dit is 'n gevaar wat ek geloop het vandat ek die eerste dag by werkersregte betrokke geraak het. Ek wil jy moet nou teruggaan. Ek wil hulle sê jy kan dit nie doen nie. Waarvan praat jy? Dis wat ek doen, Jacqueline. Dis wat ek gedoen het die eerste dag toe jy die bloed van my gesig afgevee het by tannie Gertie se huis. Toe ek jou eerste keer gesoen het. Maar jy was nie toe 'n pa nie. En ons leef as jy nie werk het nie. Dis wat ek doen. Loopgraaf geleid, het was baie vlak, het is eindelijk meer een holtigse loopgraaf. Die bomme het om ons geval, 400 per minuut. En toe die kanon vuur staak, toe val die Duitsers aan. Ek kan nie onthou hoeveel van hulle geskiet het, maar daar was een. So jong kerel, skaars op baard. Ek sien hom voor my, as ek nou en hom dink. Hoe kom reg onder sy neus geskiet het. Sy gesig oopgeruk het. Maar uit ander kom. Toe het eindelijk voor my plat geval. Te midde van al die chaos het alles net om my stil geword. Tjoep stil, asof ek doof geword het. En ek kyk net na hierdie seun. Hoeveel moeite dit gekos het om hom van sy geboorte tot op hierdie punt te bring. En hoe enkele koel. Wat een halve penny kost, dit als al die moeite vernietig het. Dit baie gekost om ons volk te bou. En ek gaan nie kyk hoe die Engelse dit vir 'n paar goudstawe probeer plat trek nie. En die Republikeinse leer, sorg ons om mekaar. Broers. Ek kan nie lang bly nie. Ek het vir Henry gesê ek gaan hout koop. Ek wou net sê, na die dag, toe ons mekaar raak geloop het by die blomme. Hoekom het jy my nie gevra nie? Waarvan praat jy, Ina? Wegslip soos die van die nacht. Dit is nie wie ons is nie. Dit is nie die lewe wat ek vir jou wou gee nie. Dit sou beter gewees het as wat ek nou het. Ek is so fokkie in 'n goue hok. Getroud met 'n man wat ek nooit ooit sal kan lief hê nie. Hy is jou man, Ina. Jy het vir God beloof om hom lief te hê, om te eer. Ek wou nie met hom trou nie. My man, my pa het my gedoen. Jou vader en moeder, Ina. Dis wat hulle sê. Dis wat hulle allemaal sê. Maar kyk wat het ek nou. Kyk wat het ek nou. Nee, maar waar heb ik al bekommerd?
hoe gaan ek leef? Volgens God se wil. En sy weet. Weet jy wat om te sê nie? Miskien jammer seën vir die wrede woorde. As ek jy gesê het wat ek gesê het, dan het ek jou hier gestaan nie. Wie is hierdie mense? By wie hierdie werk gekry het? Hulle bied beskermingsdienste aan. Wat moet jy beskerm waarvoor jy so baie geld betaal? Belangrike mense. Wat weet jy van belangrike mense of beskerm? Ek was in 'n oorlog geweest, ma. Dieselfde oorlog wat ma gesê het ek Nina moes gegaan het. Die feit is, as jy daai eerste dag omgekom het, had ek op straat gesit. En as ek nie gegaan het nie, het ons hier nou hier gestaan nie. Dankie, my seun. Ek is trots op jou. Van nou af gaan dinge beter gaan. Jy gaan nog groot dinge bereik. Ek kan dit aan my merg voel. Eerste ding wat ek gaan doen. Ek gaan vir ou Gertie van die Lucies huis oornooi vir 'n koppie koffie. Wat sy kan sien wat my seun se hande vir sy ma gedoen het. Ek hoop ons gaan 'n lang en vrugbare verhouding hê. Ek ook. Ek hoop om binnekort 'n paar blikke van 'n paar groot name te kry soos Dr. Malan, Willie Hofmeyer, en daai nuwe digter, C.J. Langenhoven, wat daai pragtige Afrikaner volkslied met uit die blou van ons hemel so jare twee gelede geskryf het. Dit sal merkwaardig wees. Groter name, groter verspreiding. Ja, ons gesels later weer. Groter verspreiding, dit klink interessant. Mag ek voorstel, my vrou Ingrid, meneer Hendrik van Merwe. Aangenaam. Bly te ken, mevrou Retief. Meneer Retief, maar jy is 'n geseënde man om so 'n pragtige vrou te hê. Sê my, het jy nou ook kindertjies? Wel, dis interessant dat jy dit vra. Ongelukkig nog nie. Maar ons bly hoop. Ingrid, my hart, meneer van Merwe was net op pad uit toe jy hier instap. Ek stap sommer saam. Ek sien verskriklik uit na die rubrieke. Dis juist hierdie soort name wat ons taal in 'n ander liga sal plaas. Ja, tot later dan. Tot ziens, mevrou. Wie was dit? Was meneer Hendrik van der Merwe. So het ek agtergekom. Ek vra wie is hy? Die man waarvan ek jou vertel het. PG. Het jy? Dis genoeg geld vir 'n groter drukmasjien. Toegang tot groot name, invloedryke name. Dink net wat ons kan vermag. Jy weet hoe daar voel. En hoe reg was ek nie, jou kinders. En dis wat ons kan verander. Dis juis wat ons kan verander. Hoe meer mense ons bereik, hoe meer mense sal jou rubrieke lees. Hoe meer die wêreld verander as jy nie stem nie. Met hierdie tipe geld sal ons stem hê, 'n stem wat op nie kaap gehoor sal word. Vir hoe lank, PG? Vir hoe lank? Ek sê jou wat. Ek gee my woord. As ek sien dat hierdie vennootskap enigszins ons planne met ons taal belemmer, dan beëindig ek die vennootskap. Ek gee my woord. Jy het eer 'n woord. My eer 'n woord. The union's gone and called a strike.
And not just any strike, a general strike. Which means all the mines will be shutting down. Can you imagine the loss in revenues? And when it's all over, they return to the jobs just as they were. And all that gold that could have been out of the ground is stuck in the ground of no use to anyone. Inna, you've been weeping. Mm. Well, of course you have. Your eyes are red. Well, it saddens me, the suffering that the strike will cause. Ah, the suffering. Problem with the Afrikaners is they think themselves better than the natives. When in fact, the natives work harder and for less, even in the skilled jobs. We've got 20,000 white workers and 200,000 natives, and yet those 20,000 cost us double what the natives cost us. It's bloody ridiculous. The strike isn't about fair wages. It's about protectionism and anti-capitalism, inspired by that Russian Vladimir Lenin, these bloody communists. Henry. I'm sorry, but it vexes me. Is my wonder wrong? Lang guy. Meer as long as the baksteen. Nee. I drink Norban. Nou must hier om dan in dat ek om wijs wat doen met baksteen. So. Die rover die diamant het intussen aan homself laat sluip. Van Texas tot my see, maar soet same sein. Daar is vrouwens huldring tee, bak koekies vir die CVV. Maar ek verkies sigare en warm brandewijn. Ek het te stout. De reputatie, maar soet medicijn. Want een ding sê ek jou, raak een man moeg vir sy vrou, en sy beker loop oor van al die pijn. Soek jy een stoute meisie, so soet samesijn. Ja, ek se stout en meisie, maar ek soet medicijn. Waar die ander hul gedra, alles doen wat man lief vra. Oeh, so vroom en so fijn, bly ek stout en meisie, so soet samesijn. Ja, ek se stout en meisie, maar ek soet medicijn. Waar die ander hul gedra, alles doen wat man lief vra. Oeh, so vroom en so fijn, bly ek stout meisie, en soet samesijn.
As ek een ding in my lewe geleer het, dan is dit dat die pad wat jy as jong man dink jy gaan loop, nooit die pad is wat jy op die ou eind uiteindelik geloop het nie. Maar wat beide daardie paaie wel in gemeen het, is waar hulle begin. En nee, dis nie met jou geboorte nie. Daarmee begin jou lewe. Stort jy op aarde neer sonder wil of keuse en stap jy jou enkel pad van kind wees. Maar dan kom maar 'n dag wanneer daardie enkel pad sy einde vind. Oorbars tot verskeie paaie. En dan moet jy kies. Hier staan daar, deurdrink met die verwaandheid en selfvertroue van jou jeug en in jou geestesoog sien jy jou pad. Al die pad tot in jou graf. En jy maak jou keuse. En jy neem die eerste tree salig onbewus van die nagevolge van jou keuse en van die duisende ander kruispaaie en keuses wat nog voorlê. Wat jy in jou geestesoog nooit kon sien nie. My pad het in 1914 in Johannesburg begin, waar ek soos duisende ander Afrikaners vir Engelse base goud uit die aarde gekrap het. 1914, die jaar van die rebellie. 'N jaar toe die Afrikaner volk ook voor 'n kruispad gestaan het. Kom aan, lig hy vuisies, lig hy vuisies! Daar is hy, daar is hy! Kom aan man, sit bietjie krag agter hier, slaan soos 'n verdomde vrou mee. Snap vir jy en lees. Staan saam. Ha! Jy doen die mynbase. Hulle lag. Hulle sit in hulle leersitplek bankies in die Randse klap. Drink whisky en hulle lag. Weet jy hoekom lag hulle? Want hulle weet hulle gaan wen. Soos die vorige keer. En al die ander keer. Verdom. Veil gaat weg as toen hulle probeer opstaan het. Verloor nog voor hulle begin het. Miskien as die dom en vuil gat werk is minder dom en minder vuil was, as die verlore nog voor het begin het. Jy weet wat sê hulle van slim wees? Want er soveel as wat hulle sê van dom wees. Wat probeer jy sê, manie? Pas wel beter weet as ek. Maar ek bliksem vir jou. Nog 'n rede hoekom die mynbaas lag. Kak. Heel behoort in die Here. Arm by die Here. Die vis beveel om Jona op droë grond uit te spuug. Tot sover. Oogies. Ons dank U Heer vir U liefde en U genade. Dat U ons liggame seën en so ook ons siele. In die naam van Jesus Christus, ons Redder en ons Verlosser. Skep gerus op, mama. Pa? Nou is dit. Maar Roland toe gaan volgende jaar, pa. Ja? Nou, ek het gewonder of pa nie dink dit sal goed wees as ek dalk 'n jaar of twee wag nie. Nee, geweet jy van? Nee, wel... Ja, hy het genoem dat hy iets met jou wil bespreek.
Mens bespreek die besigheid aan tafel nie, maar aangezien jy dit goed gesien het om so te maak, sal ek jou antwoord. As ek gedink het, is beter om te wag. Sou ek nie moeite gedoen het om Lydia vir jou studiebeurs te reël nie. Ek waardeer dit baie, baie. Het jy enigszins na die skrif wat ek nou net gelees het geluister? Die Heer het vir Jonna geroep en Jonna het gevlug, maar te vergeefs. En as die Heer jou geroep het, het hy jou geroep. Of jy nou wil of nie, jy is geroepe. En al sê ek dit met jou myself, is dit my diepste oortuiging. Jy eendag 'n leraar van groter krag en baie meer invloed gaan wees as wat ek was, is of ooit sal wees. Gevolglik gaan jy jou voorbereidingswerk, soos ooreengekom, hierdie jaar met aandag aanpak. Vooral jou Hollands. Sodat wanneer jy volgende jaar aankom, jy reeds vandag 1 af kan begin presteer. Nee, te veel woord van jy, asseblief, mama. Wat? Toch is hij kom eens morgen terug. Ja, dat is wat hij voor mij gezegd. As hy nie Engelsman se agterspeen wil suig, dan moet hy maar suig. Ja, maar hy moet nie dink dat die Afrikaner werker saam met hom gaan suig nie. Ja, dit sê daar is. Nee. En dan Smit sê ek hierdie. Hy kan maar die mynwerkers Unie se leiers verban. Nes die Engelse die boerekrygers 14 jaar gelede verban het na Ceylon en Sint Helena. Maar in hulle plek sal nuwe leiers opstaan. Dis laat. Ja. Ek het 'n saakie gehad wat ek eers moet afhandel. Nee, maar mamma was 'n bed en 'n getroude vrou met hierdie saakie betrokke. Enig as enig billetjie as jy weet sien is jou ons. Wat self in die oorlog teen die Engelse geveg het, sou weet dat die Afrikaner hom nooit 'n juk sal laat opsit nie. Definitief. Ja, so, ons het hierdie slag verloor. 'n Enkele slag is nog glad nie 'n oorlog nie. Nee, so. Ja, die staking is verby. Maar as Smits dink, hy kan die mynwerk op ons rug knak, want ek nie spoorde. En so die jaar begin met die saamtrek van donker wolke. En nie net oor die jong Unie van Suid-Afrika nie, maar ook oor Europa, waar die spanning tussen nasies op breekpunt gestaan het, en wat gedreig het om die ganse wêreld in oorlog te dompel, en die Afrikaner volk in twee te skeer. Paul, gaan jy vir hulle die goeie nuus vertel of sal ek? Willem. Jou pa het vandag met meneer Liebowitz van die konsessiewinkel 'n baie suksesvolle onderhandeling gehad. Die saak is nog nie beklink nie. As alles uitwerk, soos wat ons geleer het moet uitwerk, dan gaan jou pa eindelijk een van meneer Liebowitz se verskaffers wees. En nie net vir die winkel om die hoek nie, maar vir al die konsessies wat hy op die myn beheer. En dan is ons koppe deur. Wat het nou verander? Laas toe pa so iets probeer onderhandel het, was die antwoord nee. Geld, praat Willem. Jou pa se pryse is so goed, meneer Liebowitz kan eenvoudig nie nee sê nie. Sak is nog nie beklink nie. Ja, môre sal dit wees. Ons hoop so. Ons moet bo vir oorlog in Europa. Oorlog is 'n lelike ding. As die Britte in 'n oorlog in Europa gaan veg, sal hulle al hulle troepe hier onttrek. Ons sal teen Smits en sy Engelse base kan opstaan. En ons land is 'n onafhanklike Afrikaner Republiek verklaar. Julle jong mense. Julle praat so maklik van oorlog, maar julle weet nie waaroor dit gaan nie. Ek het in die Vryheidsoorlog teen die kakkies geveg, glo my. Jy wil nie die prys wat 'n oorlog vra betaal. Ma en Jacqueline en ek was gedurende daai oorlog in die konsentrasiekampe gewees. Jacqueline se ouers is uitgemoor, of het pa dit vergeet. Ons was nog kinders. Maar ons ken die prys van oorlog, pa. Die vredesverdrag het ons geteken by vereniging. En nou werk ons volgens die terme in daardie ooreenkoms. En wat presies is daai terme, Paul? Dat die Afrikaner sy grond en erfenis moet afstaan
Dat hulle ons taal verbannen in die skole, dat ons wat eerst die basis van ons eie plase was, soos dieren en gehuggies leef. En kyk hoe hulle die skatte van ons land plunder. Elke Afrikaner in hierdie Unie is vry. Die Afrikaner is nie vry nie, dit mag ook so lyk, maar as jy mooi kyk, is daar net kettings. Kyk nou wat het jy gedoen. Jacqueline moet nie ontsteld wees. Ek is jammer. Verskoon my. Een paar jaar geleden het Smits en Botha die grootste diamant wat nog ooit gevind is, voor die koning van Brittannië als verjaarsdaggeskenk gegeven. Ek sê, ons het nie vir hulle diamant gegeen nie, maar ons volkse siel. Gaan. Naar Indië. Naar Indië. Als jullie twee meer gelees het en minder aangejaagd het, sal jy nou geweet het waarvan ek praat. Die Indiërs is in Natal. Wat help hierdie Gandhi ouse opstokerij Natal vir ons in die Transvaal? Nie ons het die swartes. Ek tog dan ons praat van Indiërs. Ja, die swartes sien die suksesse wat die Indiërs onder Gandhi reg kry. Nou begin hulle sy taktieke gebruik om vir hulle eie regte te veg. Wat is die taktieke ken die Indiër? Duidelike verzet. Leidelike verzet. Ja, jy staan aan, laat die polisie toe om jou te bliksem. Julle lach, dat ek julle een ding vertel, het werk. Dit is wat Jesus gedoen het, en kyk wat het hy vermag. As die swartes eers die soort sukses begin behaal, wat die Indiërs onder Gandhi doen, is dit nie lank voor hulle meer recht het as ons he. Nie een smuts sal een swarte meer recht as een wit man geen he. Ek sê nie, dit is al. Miskien kom iets van hierdie Gandhi-man leer. Leidelike verzet. Ja, wat? Geef my een roer. En ek geef jou een republiek. Luister, PG, as jy hierdie Gandhi-taktiek volg, gaan het jou meer meisies laat kry. Dat is belangriker dinge in die lewe as meisies gerig. Ja, soos bier. Maar voor ons dit kan kry, moet ons eers geld kry. Die betaalkantoor moet ek amper toe. Kry hulle daar. En hulle verwacht met die hele week hiermee uitkom. Geef maar die geld wat julle die week op kos gaan uitgee. Kom, gee. Waarvoor? Leidelike verzet. Die man sal op een vrijdagavond met sy meester wil. Maak my dood as hy lief van. Inteendeel, hy sal my bedank vir die wonderwerk wat ek jou gaan wys. Wat sy doet, Wienus? Hoe om, soos ons redder, hierdie paar pennies in een feestmaal vir die skare te omskep. Kom, hy gaan drank wees. Gaan hy pakkamers deur oopgesluit word. 10 minuut daarna gaan hy weer toegesluit word. Wat tussen nou gebeur, weet hy niks van nie. Arm pap en voes. Kan ons vertrouw? Sy vrou verwag. Een man met die pa gaan word, het geld nodig. So ek het van die broekies en die visjes gegeen, het was 10 minuut om het te vermenigvuldig. Dit is diefstal, Willem. Nee, wat die myne aan ons volk doen is diefstal. Ons neem het een beetje daarvan terug. Hoe gaan ons gaan? Nog steeds daar. Okay, just
Daar zei je. Je let op een vier whoppies. Maak het niet drie, alsjeblieft. Ik kan niet met een krat gestilde proviant bij de huis aankomen. Ik pas om het zelf op mijn lijf aftrek. In elk geval, jullie drie het meer nodig as ek. Lenny, je pa zal het niet zien als het reeds in je maag is. Nie. Je pa kan hem makkelijk heilig hou. Mijn pa het ons verloor. Als het niet voor die Engelse was nie, dan is hy steeds die baas van die prachtigste plaats in die West-Transvaal. Skape, beeste, groen weivelde, so ver as wat die oog kan sien. En wat het hy nou? Kruip soos 'n hond om die tafel van die Engelse rond op soek na 'n paar los bene. Die Engelse het in die droogte gestuur, Willem. Kom jy op vir die Engelse? Ek sê maar net. Die oorlog was een ding, maar die droogte... Die opstalle is afgebrand. Die skape en beeste is verwoes, geskiet, vernietig. Met so'n achterstand, hoe moes die boere nog die droogte ook oorleef? Ek kom nie op vir die donderse rooinekke nie. Al wat ek sê is, hulle is nie die probleem nie. Die probleem is Afrikaners, so Smits en Botha en hulle sappe wat die Engelse gatte lek. En wat gaan die uiteinde daarvan wees? 'N Handjie vol Afrikaners wat skatryk kan word, terwyl die res van die volk in armoede krepeer. Ek het nydag gelees Hertsog en Beyers in Bloemfontein 'n nuwe party gestig. Generaal De Wet en Delarey staan by hulle. As hy een man is wat die Afrikaners sy republiek kan teruggee, dan is dit Hertsog. Wat 'n party? Hulle noem dit die Nasionale Party. Is jy seker? Ek het 'n bietjie gaan loop, baas. Saam met vriende. Vriende. Wat se vriende is dit wat jou in die afgrond in? Niemand laat my in die afgrond in, pa. Ek voel soos 'n sot. Ek kon nie drank in jou ruik toe jy hierdie venster ingeslyp het. Wie ben jy? Dat ek jou nie daai seun se geselskap verbied nie. Ja, pa, maar... En tog sien jy dit goed om my te verontagsaam. Jammer, pa. Vir my sê jy is jammer. Dit is jammer vir die Here dat jy met sy vyfde gebod vermaan om jou vader en jou moeder te eer. Kan jy nie hoor nie. Jy moet se vader gekniel vir u, 'n gevalle mens en sondaar. Dis Vrydag. En Vrydag is by die. Vir die staking. Dis 'n gat, man. Iewers in 'n kroeg geblaas as jy my vra. Ek het jou nie gevra nie. Hey, hey. Praat nie so met jou ma nie. Dis nie my ma nie. Solank daai vrou met my getroud is, is sy jou ma. In daai geval sal dit nie meer lank wees nie.
Jy lag hoor. Wat hoor? Het dit wrachtig gebeur. Brittanje het oorlog verklaar teen die Duitsers. Oorlog in Europa. Die tyd is nou. Ek sê julle, die tyd is nou. Smuts het so pas aangekondig. En die Engels die Unie opdrag gegee het om Duitsers uit Wes-Afrika te val. Maar Beiers, De Wet en Delarey weier om teen die Duitsers te veg. Ek sê julle, hier kom 'n rebellie. Mens sou dink die Engels het genoeg manne teen die boere verloor om nou vir Duitsland die stryd te laat sê. Gaan eintlik oor Bosnië. Wie is Bosnië? Dis 'n land wat onlangs deur Rusland geannexeer is. En toe gaan skiet een of ander ou die kroonprins van Oostenryk. As gevolg daarvan het Oostenryk oorlog verklaar teen die Russe. En omdat die Duitsers 'n alliansie is met Oostenryk, het hulle ook nou teen die Russe oorlog verklaar. En Frankryk het nou weer 'n alliansie met die Russe. So hulle het ook oorlog verklaar teen die Duitsers. En as ek dit nou reg verstaan, omdat die Franse 'n alliansie het met die Engelse ook, het Engeland oorlog teen die Duitsers verklaar. Don. Nou ja, soos Benny sal sê, die weer van onze vader is onbekend. Als ik weer rust zie, dan zeg ik van dankje voor Bosnië. Van Bosnië gaan de Afrikaners een republiek teruggeven. Soos julle weet, is dit my diepste oortuiging dat dit die kerk se heilige plig is om hom met die geestelike en fisiese welsyn van die gemeente besig te hou. En nie om betrokke te raak by die tydelike en besoedelde handelinge van die politiek nie. Maar soos julle ook weet, is daar gerugte van 'n Afrikaner rebellie teen die regering. As leraar van die Nederduits Gereformeerde Kerk het ek opdrag uit die Kaap ontvang om hierdie boodskap met julle te deel. En ek lees. Dit het duidelik geword uit toesprake wat gemaak is en ook ander bronne dat daar mense is wat dit ten doel het om Suid-Afrika as onafhanklike republiek van die Britse Ryk te verklaar. En wat nou die oorlog in Europa waarby Brittanje betrokke is, wil gebruik om hierdie doel te bereik. So 'n opstand kan net 'n bloedige burgeroorlog tot gevolg hê. En die vernietiging van diegene wat daaraan deelneem. 'n Rebellie is 'n goddelose skending van die vredesverdrag getekende vereniging. En 'n onbetwisbare sonde teen God. Uit wie se wil die huidige regering aangestel is oor die Afrikaner volk? Broers en susters, ons lees vanmôre saam. Jammer, Dominee. Ja, broer. Die regering kommandeer Afrikaner burgers om ons bure in Suidwes-Afrika te gaan aanval. Maar staan dit nie ook opgeskryf dat dit 'n sonde is om jou buurman aan te val en sy landpaal uit te ruk nie? Maar hoor, by die vrede van vereniging het die Engelse geweier om amnestie te gee aan die Kaapse rebelle wat tydens die oorlog teen die Engelse noord gery het om hulle broers by te staan. Daardie rebelle moes na Suidwes-Afrika vlug om die vuurpeloton te ontvlug. Sê die kerk dat ons die wapen moet opneem teen daardie einste manne wat alles opgeoffer het om hulle volk by te staan. My ouma, my oupa, my ma, my boeties en sissies het almal hulle lewens verloor in daardie Engelse konsentrasiekampe. Dit is 'n goddelose daad van die kerk om van ons te vra om die mense wat ons eie familie uitgemoor het by te staan. Hoor. Pa. Nou, my seun. Ek kon nie Holland toe gaan nie, pa. My plek is hier. As ek leraar gaan word, dan wil ek in Afrikaans spreek, nie Hollands nie. Ek sal kweekskool toe gaan en ek sal dominee word. Maar ek wil dit hier doen, waar ek in voeling kan bly met die polslag van my volk, my mense. Dit klink vir my asof jy na die politiek wil oorgaan. Glo nie die twee kan geskei word nie, pa.
Dan moet je maar liever bij die katholieke loop aansluiten. Ons kerk, die NG Kerk, het als diepste oortuiging. Dat ons hier is om siele vir die hiernamaal, vir die ewigheid voor te bereid. Die Here het gesê, kom volg my en ek sal julle vissers van mense maak. Jesus Christus het tussen die mense gelewe, pa. Hy sy waarheid verkondig aan die modderpad van die lewe. En hy het nie gehuiver om die sweep op te neem om die tempel te beskerm nie. Die Engelse het die Afrikanerse tempel kom ontheilig. Miskien is dit juist 'n leraar se plag om die sweep op te neem en hulle uit te jag. Een ding is seker. Ek gaan nie op my gat sit en niks doen nie. Ek het gehoor die kommandos is besig om sand te trek na by Rustenburg onder Beiers. Ek sê ons moet gaan. Jy geweer? Ja, ek ook nie. Hoekom dink jy die Engelse die boere se gewere by die Vrede van Vereniging gevat? Juist om so 'n situasie te voorkom. Net die regeringsmagte het gewere. Maar dan sê generaal Maritz is besig om te onderhandel met die Duitsers in sy wes om gewere in die hande te kry. Wie is hulle? En al is dit waar, kom, sal die Duitsers in Zuidwest genoeg wapens hê wat net rond lê om al die rebelle te bewapen. Ek het gehoor hulle sê die meisies in Zuidwest is nog ons vriende. Wag sien manne. Jakob Leroux. Hoe lyk jou gesig so bekend? Van die skakel af. Oh. Jy is hier nie waar? Ek moet sit. Sit. Jammer dat ek vra, maar wie is jy? Benny Nadeer. Nou, hoekom ek jou nog met die skag gesien het? Hy is die ou wat van ons siele gaan bid as hy my nou ons uitgeteer het. Nou, maar kan ons hom vertrou? Met jou lewe. Julle manne moet my maar verskoon, maar ek kon nie help om die ander te hoor hoe hulle praat nie. Oor die rebellie. Ja, ek is nie 'n regeringsagent nie. Die manne vir wie ek werk, rapporteer aan 'n generaal Kemp. Nou hoor, hulle wil nie te veel sê nie, maar ek kan wel vir julle sê, ek gaan nie nog 'n myner wees as ek nie kleer weer oor Pretoria wil. Jy lyk my soos manne wat se hart op die regte plek is. Maar as julle nie op julle gatte wil sit nie, ek het 'n opdrag om uit te voer. Ek het manne met dapper harte en sterk arms nodig om my te help. Wat presies moet ons doen? Maar as jy staatsgreep wil uitvoer, dan moet jy 'n paar treinspore opblaas. As jy treinspore wil opblaas, dan jy dinamiet nodig, dis by die myne. Die dinamietkasernes word soos 'n fort bewaar. Ons wag te hoor ons. En dis nou hoekom ons manne met sterk arms en dapper harte nodig het. Generaal De La Rey is dood. Smit se manne het De La Rey geskiet. 'n Padblokkade naby Potch. Die leeu van die Wes-Transvaal is dood. Ja, so vermoord ons leiers een vir een. Oi. Won't you bloody Dutchman just get over the fact that you lost the war and get on with it? Ons kom weer. Gaan ons al weer. Tell me their names and this will end.
was alone. Tell me the names and this will come to an end. God was alone. That's not what my lines tell me. There were four of them. What were their names? Wat is fout, jong? Waar was je? Hoe kom jij hier zo? Wat gebeurt? Waar is pa? Die heren van de regels, maar het zijn ooreenkomst met die heren lieve mensen gekeld. Waar is hij? Hij is dood. Pa! Pa! Nee! Pa! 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 Help mij! Iemand! Pa! Pa! Help mij! Iemand help mij! Willem! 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 Help mij! Help mij! Help mij! Willem, ons moet gaan die polisie op pad. Help mij net! Daar is die tijd nie! Ek dink Jakob het gepraat. Hulle was met my huis gewees. Ons moet die ander klomp gaan waarsku. Kom. Ek moet eers afkom. Gaan Willem, hy's dood. Kom. Ek sê maar tannie. Kom. Nato, ek sien soek na PG. Ek soek op 'n ander plek. PG, hey, Winter, kry jou gat uit my huis uit, man. Wat moet ek trek, broer? Ek dink Jakob het gepraat. Hey, wat gaan nie aan? Vir wie hardloop julle weg, hè? Hey. Hey, jy gaan nêrens heen nie, hoor jy my? Pas Willem, in die straat. En Benny, is die pastorie te ver? As die tyd is, opgevang of hy wag vir ons. Hey, wie nou was dit? Benny! Benny! Het gaat ons om. Mijn pa het op zelf gehang. Jammer, mijn vriend. Graag jammer. Nou dat ek daaraan dink is Peter so, sy siel is lank al dood. Dood gegaan na ons plase verloor het, sy lyf het aanhou leef, maar hoe lank kan 'n man aanhou leef sonder 'n siel? Een ding kan ek julle wel waarborg. Dis nie blomme wat ek op sy graf gaan neerlê nie, maar vrye Afrikaanse Republiek. Dank die Here, hier is hier. Wie? Ek neem aan die polisie was by julle ook gewees. Ja, hulle was by my. Ek het vir Willem en PG gaan haal, maar ek kon nie by uitkom nie. Maak ik reken niet. Hier zal het goed zien om zijn hand door zijn toekomstige dienaar te houden. Duidelijk heet hij. Nee, dank je. Ik was in mijn kamer geweest. Terwijl al die voordeur klopte, weet ik. Je vader weet wat mijn pa hiervoor gaat zien. Ik zal waarschijnlijk veiliger geweest bij de politie. Waarin nou?
Rustenberg. Zonder geweren. Ik zal je vijand met klippen gooien als ik moet. Willem. Willem. Kom. Dan wil je die boel gaan schoonmaken. Kom. Owens. Owens, ik heb morgen een baie belangrijke afspraak met die mooiste meisje wat ik in mijn leven nog gezien heb. Zij is erg mooi. Onder de wet Beyers, Kemp en Maritz het die Republikeinse commando saamgetrek en vir die eerste keer sedert die teken van die Vredesverdrag van Vereniging in 1902 het die vlam van vryheid weer hoog in hulle harte gebrand, maar nie vir lank nie. Want hierdie keer was het nie Brit teen boer nie, maar Brit en boer teen boer. Een vir een het die regeringsmagte die commando's vastgetrek en verower, honderde is dood en gewond. De wet en Kemp is gearresteer. Maritz het Zuidwest ingevlug en Beyers het in die Vaalrivier verdrink toe hy van die regeringsmagte probeer ontsnap het. En die rebelle, oud en jonk, wat van een republiek gedroom het, is gevangen geneem. Lang denk jy gaan er alles hier hou? Ek het volgende van die mannen oor praat. Hy het gesê het gehoor dat slechts die leiers en senior officieren aangeklag. Zo so lang ben je? Nee. Al met mij wel opsluit voor de rest van mijn leven. Want zodra ik hier uitkom, begin ik mijn verzet. Ik begin in de Waarborg. Ik ga niet een halfgebakte poging wees, zoals die generaal die de rebellie geleid het nie. Rebellie zal nooit in hierdie land slaag nie. Jy terugslag, en jy gee klaarmoed op. Wie het gepraat van opgee? Ik sê net, rebellie of enige gewapende opstand is verloren nog voordat het begin het. As ons ons republiek wil hê, sal ons slimmer te werk moet gaan. Die dier van binnenaf opvreet, eerder is van buitenaf aanval. Dat is wat er al sinds 1902 probeer doen. Nie waar het ons gebring. Die tijd was niet reg, maar nou is hy. Ons hier rebellie verloor, man. Sy nagevolge sal tot ons voordeel strek. Smits en Botha het beloof dat hulle slechts vrijwilligers sal commandeer vir die aanval op Zuidwest. En die belofte het hulle klaar verbreek. Die Zuidwest wat gevat is, het is net een kwestie van tijd voor het Engeland daarop aandring dat Zuid-Afrikaners op die slagvelden van Europa moet opgeofferd worden. Precies. Volgende jaar is daar algemene verkiezing en die Afrikaner is kwaad. En voor de eerste keer zal partij wat werkelijk die Afrikaners belang op je hart dra. Jij zei jou verzet begin die dag as jy uitstap. Gaaf. Maar wanneer jy uitstap, hou aan stap. Jy moet nie ophou stap tot jy by Herzog se nationale partij kom nie. Dat is die nationale partij waar die dier van binnen af gaan opvreet. Joepie! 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 Ready? Hoekom is hy tereggestel en die ander generaals nie? Die generaals het hy nie weer mag bedank voor hulle by die rebellie aangesluit het. Joppie het nie. Joppie Fourie, you have been found guilty of treason. And you have been sentenced to death by firing squad. If you have any last words, you may speak them now. Aim! Volk, voor mijn taal, voor mijn land, voor mijn God!
sê my nie. Ek sal vervang met Peter as hierdie. Van vandag af. Ach, ik helaas mijn broers. Bloedbroers. Ons kinders. En ons kinders se kinders. Bloedbroers. Bloedbroers. Sodat ons altyd sal onthou. Ken gij dat volk vol helden moed en toch zo lang geknecht? Het heeft geloven, moed en bloed voor vrijheid en voor recht. Op een zand lag het wapen ons leven is voorbij. Roept in zingen onze dagen aan vrije volks en kreeg. Aan vrije volk, aan vrije volk, aan vrije volk. En zo het Willem, Gerard, Benny en ek in daai oomblik, sonder dat ons dit eers besef het, 'n pad gekies na 'n toekoms waarvan nie een van ons ooit kon droom nie. In sy laaste brief voor sy teregstelling het Jopie voor hier geskryf: om 5:00 vertrek ek van hier op 'n reis na die ewigheid met my getroue leidsman en vriend Jesus. Ek wil u dankie sê vir die boom wat geplant is en nou moet my bloed benat word. Dit sal opgroei tot 'n groot boom en heerlike vrugte dra. Na die rebellie van 1914 het die rif wat deur die Afrikaner volk geloop het, 'n kloof geword. Met Smuts en Botha en Hulsappa aan die een kant en Hertsog en sy natte aan die ander. Maar nes Jopie voorspel het, het 'n nuwe boom begin groei. 'N boom gevoed deur Jopie se bloed en nationalistiese geesdrif. En vrugte sou hy oor die volgende 80 jaar dra. Van hulle soet en ander baie bitter. Thank you.
Dis laat. Ek het 'n saakie gehad wat ek eers moet afhandel. Ek neem aan ons 'n bed en 'n getroude vrou met hierdie saakie betrokke. Ouens, ek het môre 'n baie belangrike afspraak met die mooiste meisie wat ek in my lewe nog gesien het. Ek wil nie Holland toe gaan nie, pa. Maar ek het gewonder of pa nie dink dit sal goed wees as ek dalk 'n jaar of twee wag nie. Jy geweet jy van. Klink vir my asof jy na die politiek wil oorgaan. Kan nie die twee kan geskei word nie, pa. Een paar jaar geleden het Smits en Botha die grootste diamant wat nog ooit gevind is vir die koning van Brittanje as verjaarsdaggeskenk gegee. Ek sê, ons het nie vir hulle diamant gegee nie, maar ons volk se siel. As alles uitwerk soos wat ons sê dit moet uitwerk, dan gaan jou pa eindelik een van meneer Lebowitz se verskaffers wees. Die saak is nog nie beklink nie. Jou pa se pryse is so goed, meneer Lebowitz kan eenvoudig nie nee sê nie. Pa! Pa, nee! Kom! Gaan Willem, hy's dood! Een ding kan ek julle wel waarborg. Dis nie blomme wat ek op sy graf gaan neerlê nie, maar Vrye Afrikaner Republiek. Ek het nou daag gelees Hertsog en Beyers het in Bloemfontein 'n nuwe party gestig. Wat 'n party? Hulle noem dit die Nasionale Party. My dog. Vir my land! Vir my God! Petrus. Ons kinders. En ons kinders se kinders. Soos die ou wysheid dit het, oorwinning is soms 'n vervloeking. Smits en Botha het dalk daarin geslaag om die rebellie te onderdruk, maar die republikeinse vlam wat die rebellie aangevuur het, het na die nederlaag hoër gebrand as voor die rebellie begin het. In 'n poging om daardie vlam nie aan te blaas nie, het Smits daarvoor gesorg dat die rebellieleiers so kort as moontlik agter tralies sit. En die manskappe wat aan die rebellie deelgeneem het, is op 'n boete vrygelaat. 'N Wyse genade. Sou mens dalk dink, en miskien was dit. Maar die jaar wat voorgelê het, was ook die jaar van die algemene verkiesing. En genade voor 'n verkiesing is nie net wys nie, dis slim ook. Smits se bynaam was nie vir niet slim Jannie nie. Maar in 1915 sou slim Jannie opnuut leer wat slim met sy baas gedoen het. Vir alles sy baas in die oë van sy volk, teen sy volk kant gekies het. Ek staan eerder voor 'n vuurpeloton soos Jopie Fourie voor ek in die loopgrawe in Europa op die Duitsers gaan skiet. Dit kan Smits maar op sy agterend loop skryf. Ek sê net, dis al. Hulle het klaar kennis gegee dat die eerste Suid-Afrikaanse infanteriebrigade gevorm word. En ons weet almal wie hulle vir daardie brigade gaan kommandeer. Nee, wat? Ek dink nie Smits sal ooit so dom wees om manne te kommandeer nie. Ons meer as nog manne in die Unie, Engels en Afrikaans wat aansluit. Anders was die rebellie sukses en het ons nie nou hier met ons toegestopte gatte gesit nie. My gat's nie toegestop nie. Oorhaalig. Maak ons dink daaroor. Jy's 'n arm gat, jy's werkloos, jy het 'n boete wat jy moet betaal, moet geld wat jy wie weet waar gaan kry en jy praat 'n taal wat elke moontlike deur jou gesig laat toeklap. Klink redelik toegestop vir my. Maar as jy van toegestop wil praat, ek het my beurs verloor.
Tenminste het jy nog kos op die tafel. Dat is my pa wang ook nie meer vir lankie. Toen lang was ek kwaad gesien. Soms die duivel sal wegkruip. Soos ek hierdie saak deur my toegestopte gat... Ah ja, Willem. Deur my toegestopte hoekie sien, is daar net een hoop vir die toekoms van ons volk. Herts ons 'n nasionale party. Wat de hel denk jij, doen jij? Ik was terug hier die stoel, man. I suggest you watch your temper, lad. Ik zal hier betalen aan die einde van die maand. I don't speak your kitchen Dutch. If you want to talk to a civilized man, speak a civilized language. I'll pay the rent at the end of the month. That's what you said last time. I had some problems. Oh, yes. Your little rebellion. Look, as soon as I get a job, I pay all the rent. And when you do, you can move back in and I'll give you your stuff back. If I haven't sold it by then. You Englishman. Let me make one thing perfectly clear, son. You can call me a dog and I'll not lose my temper. You can call me a bastard and I'll still not lose my temper. But you call me an Englishman and I'll break your head. You all look the same to me. Los, my seat! Los! Yeah! Next time I won't be so gentle. Bring me my money. You dirty Dutchman. Want ons weer die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare, ewig. Want ons weet dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons 'n gebou het van God. Nie met hande gemaak nie. Ewig in die hemele. So het Paulus in sy tweede brief aan die Korintiërs geskryf. En as jy sy raad gevolg het, dan het jy nou nog jou studiebeurs gehad en dan was jy hierdie jaar op pad kweekskool toe. Spyt my dat jy my toorn moes ken, maar jy het my ontstel. En jou ma ook. Maar ek het na my binnekamer gegaan en met God gaan praat om gevra vir wysheid en leiding. En hy het my gebede verhoor. My die pad gewys om jou te help om te verstaan. Kom saam met my. Is 'n modderpad, mesie. Man kan maar die reinste siel en die beste bedoelings daar aangaan, maar dit gaan nie lank vat voordat hy soos al die ander homself in daai modder verloor nie. Jou roeping is om die aardse te dien. Vat my asseblief saam met jou. Ek voel mooi. Ek sal soet wees. Kom my kind, kom eet jou brood en drink jou teekies. Jou roeping is die bediening van wat hier na kom. Om God se kinders in hulle nood te troos, hulle te help, hulle terug te bring na die koninkryk toe, om hulle siele voor te berei vir die hiernamaals. Ja, en tot dan, pa. Hoe voer ek die siele van lywe wat nie weet waar hulle volgende maal vandaan kom nie? Nie 'n dak het boor hulle koppe nie. Jy moet soos diere. Net met die genade van die Here in jou hart. Vir hom is alles moontlik. Dis lekker hoor. Dis jouself mooi. Waarvan kan jy my vergeet?
Misschien is je met Venter praat. Hij zal misschien voor mij iets kunnen. Jouw naam is op een lijst gaan. Op een lijst. Verstaan je wat ik zeg? Als jij je voet op die mijnse grond zet, zal je kind van de blok slaan. Ek is die enigste man wat in die rebellie deelgeneem het. Almal is in die pad gesteek. Elke laaste een. So wat doen ek nou? Ek is 'n miner, dis wat ek ken. Daar is nie ander werk. Miskien moes jy daaraan gedink het voordat jy jouself verbeel het jy is daar in die trot. Daar is miskien iets wat ons kan probeer. Ken jy vir Pieter de Tooy? Hy werk vir 'n ander myn. Soos baie van ons het hy nie by die rebellie aangesluit nie. En as hy nou een man is wat 'n Engelsman haat, dan is dit Pieter. Hy het in die Vryheidsoorlog geveg. Maar voordat jy hom kan vra, sal hy vir jou sê, die Donkerse wetters het my pa doodgeskiet. Sy ammunisie was op en sy hande reeds in die lug, en toe skiet hulle hom. Donkerse Engelse bliksems, lafaards. Die plase verbrand. Janie, Engelse vuur geskiet. Donkerse Kitchener, bliksem, lafaard. Janie, hoor die dan praat ek nie eens van die vrouens en kinders in die konsentrasiekampe nie. Wat 'n soort mens maak oorlog teen vroue en kinders? Donkerse Engelse. Bliksems, lafaards. Net so. Net so. Maar nou moet julle my verskoon. Voordat ons gaan, hoekom ons hier is. Wat? Laat ek hoor. Gerard het saam met die komando in die rebellie gery. Ag, 'n verlore saak reg van die begin af. Nou dit kon ek vir Beyers en De Wet gesê het. En kyk wat het hulle met Jopie Fourie gedoen. Ja nee. Lafarts. Ja. Bliksems. In elk geval, as gevolg daarvan dat hy sy werk verloor. En hy gaan dit nie weer terugkry nie. Soos ek hierdie Donkerse Engelse ken, gaan hulle Ja, dis juist wat ek sê. En toe reken ek aangesien hy nog nie by die skag gewerk het nie en sy naam nie op 'n lys is nie en aangesien oom of so hoor ek 'n man van sekere invloed is kan oom ons vir hom Wat is jou naam of seun? Ah, Gerard oom. Gerard Visser. Visser. Sit dit daar neer. Visser. Ja oom. Daar was 'n visser saam met my in die oorlog, 'n parmantige kerel, maar 'n baie goeie skut. En dis natuurlik tot hulle hom tot hier toe by sy keel lewendig begrawe het. Donkerse Engelse. Bliksems. Lafaards. Is jy permantig? Nee, oom. Werk jy hard? Ja, oom. En laat jy hierdie Donkerse wetters vir wie ons goud het grawe? Ja, oom. Nou goed. Ek het plek vir jou in die stoor. Môreoggend 5:00. Moenie laat wees nie. Dis reg, oom. Donkerse Engelse. Dankie, oom. Bliksems en wetters. 'n Man wat 'n volk wil lei, moet die vermoë hê om dit wat in daardie volk se hart lê, maar waarvoor hulle selfs nie die woorde kan vind nie, te verwoord. Die regte man vir die regte tyd. So 'n man was generaal J.B.M. Hertzog. Laat ek dit baie duidelik stel. Britse imperialisme is vir my net goed, sover dit goed is vir Suid-Afrika. Waar dit in botsing kom met die belange van Suid-Afrika, is ek 'n besliste teenstander daarvan. Ek is bereid om my toekomstige loopbaan as politikus van daardie standpunt te laat afhang. En wat loyaliteit aan die Engelse kroon en konsiliasie betref, wil ek dit baie duidelik stel. Ek is nie een wat daardie woorde gebruik nie, want dis ydelle woorde wat Smuts en Botha gebruik om die Afrikaner te bedrieg. Hierdie land is ons land. Hier het ons voorvaders hulle kom vestig en hier sal hulle nageslagte weer vry leef volgens die wet van die Almagtige Skepper. En as 'n man jou vra, "Waarvoor staan Hertzog?" dan kyk jy hom vierkantig in die oë en sê, "Suid-Afrika eerste." Suid-Afrika eerste. Ja, jy toe kerels, ek sien julle so geduldig daar staan en wag. Generaal Willem Pretorius. Ons wou net sê wat se voorreg dit was om generaal te kon hoor, generaal. PG Retief. Dis 'n voorreg. Gerard Visser, voorreg generaal. Drie manne met goeie Afrikaner van. Ons wil ook sê die dag van die verkiesing kan die nasionale party op ons krysis staat maak, generaal. Baie dankie. Ons gaan al die hulp nodig hê wat ons kan kry. Ons sal daar wees, generaal.
Als jullie mannen mij zo verskoon, ik heb nog een toespraak om te leveren voor ik die pad terugvat naar die Vrystaat. Sterkte, generaal. Sterkte, generaal. Tot ziens. Die dag waar die man ons volk gaan lei, die dag dat ons volk weer sterk staan. Ja, en die mijnen weer in die Afrikaners bezit. Ik zet nooit weer mijn voet in de mijnen. Ik ga voor die nationale partij werken. Ik zal zeker maken dat Herzog een meerderheidsstem in die parlement krijgt. Al doen ik het man alleen. Dat is alles goed en wel. Want terwijl je dit doet, is al een klein kwestie van kos op die tafel en de dak over je kop. Ik zal een plan maken. En in elk geval als dingen aangaan zoals waar het aangaan gaan, en ik hoor net zwart is niet mijn werk. Dat is wat die Engelsen gevraagd hebben en dat is wat Smit zullen gaan geven. Ja, maar niet als Herzog weet niet. Maar ek en intussen kan ek vir Pieter de Tooi vra of hy nie dalk die myn sien my nie weer nie. Wel, is jou keuse. Maar daar nie daar is jou man Jacqueline ook. O, ek het met aan die Gertie gesels en sy sê sy het 'n kamer. Is klein en rof, maar is daar met dak en is daar nie te duur nie. Hoeveel? 'n Shilling en 'n sixpence week. Sal sy vir my kan uitstel gee tot ek weer werk kry. Ja. Ek kan jou help. Met geld op die waal kry. Op sy gesit. Dit het my pa na die vroumens van hom gevat het, nie? Jy's vir 'n dag soos hierdie. Dankie, maar ek soek nie liefdadigheid nie. Dis 'n lening. Totdat jy kan betaal. Is lekker trots. Het is nou wel niet die Grand Hotel nie, maar een skoon en die dak lek nie. Daar is die primus. Kerosine en potte moet Lucere self voorsorg. Badkamers in die gang af en die andere plek is buiten. Ik vat jy laie papier. Ik vraag geen deposito nie, maar hier wordt wekeliks betaal. Vooruit. Geen gekeier op dronkenskap nie. Het is een Christenhuis. Nie dat dit vir julle hoef te sê nie. Ek moet sien julle is ordentlike mense. Nou ja, soos my ouma Nolly sou gesê het, oos, wes en bokker die res. Maak julle tuis. Ons sal reg kom maak, beloof. Ons sal reg kom. Mens sou swer hy's een van daai miljonêers op die rand onder 'n boom in sy eie tuin. Eendag my broer, eendag. Gaan dit my vriend. Gladjie sleg. Goed, goed, goed. Wat is dit? Geet niet. Dief Malherbe. Eerste volwaardige roman in Afrikaans. 2 jaar gelede uitgegee en 2 jaar voor dit was hy stigterslid van die Afrikaanse Taalvereniging. Meer van sy soort in Afrikaans sal binnekort sy man teen Engels in hierdie land kan staan. Ons kan net droom, my vriend. Ons kan net droom. En waaraan het ek hierdie besoek te danke? Jy is mos ons man van woorde. Sy die man van die heilige woord. Juis, dis aardse woorde waarna ek soek. Paardse papier. Ek benodig plakkaat. Ons nou wat jy teen muur en palle opplak. Om 'n vergadering aankondig. Ik wonder of jy nie dalk 'n drukker ken, maar die Afrikaner goed gesind is nie. Politiese vergadering. Die Afrikaner Reddingsfonds. Ag ja. Waar is jy? Kan die Afrikaner Reddingsfonds my help? Jy my vriend. Ons sal by help. Kom. Op 'n groep maar jy hou jouself lekker doof, nee. Jammer. Ek het pa nie gehoor nie. So. Gaan jy die hele tyd hier rond hang of gaan jy werk kry om jou deel te betaal?
Ek soek nog. Ek soek nog. Maar ek het vir jou 'n ding mooi duidelik maak, mannetjie. As jy dink jy gaan op my ticket lewe, dan moet jy twee keer dink. Ek betaal my deel sodat ek 15 is. Meer is my deel. Wag nou, ek is besig. Jesus. Hester! Ek sê mos ek kom nou. Ek verstaan hoekom dit vir pa belangrik is dat ek werk moet kry. Liefde is duur. Alles mens daarvoor moet betaal. Moenie pa se tyd mors om deur my tas te soek nie. Dis al wat ek het. Dop as hoe jy met jou pa praat. Afrikaanse reddingsfonds. Dis om die arm blanke te help. Ja. Dis vir vriend, sy pa se dominee. Hy soek 50 plakate. Hierdie grootte. As hy 100 vat, is dit goedkoper. Hoe kan 100 goedkoper wees as 50? Per plakkaat. So hy betaal meer, maar is goedkoper. Wat as hy net 50 soek? Dan is dit duurder. Per plakkaat. Maar goedkoper in totaal. Ek sê jou wat. Geef vir my 75 ten 50 se prys en ek beloof om al my besigheid uitsluitlik na jou toe te bring. 75 ten 50 se prys. Plus 25%. 75 plus teen 50 se prys plus 10%. Is hardkoppig, né? Ek is Afrikaner. Blykbaar is ons so gebore. Ek kom al dit oor môre. En jy bring my al jou besigheid. Ja, ja. Laastens, dames en here, wil ek dit graag net baie duidelik maak. Die Afrikaner Reddingsfonds het geen politieke doelwitte nie. Die doel sal wees om fondse in te samel en die geld te gebruik om die armblanke probleem so ver moontlik aan te spreek en om verligting te bring waar dit nodig is. En daarom, as daar nou ooit 'n waarheid was aan die ou mite dat die liefde 'n man se hart soos 'n pyl kan deurboor, om daar en dan kan plat trek sodat sy lewe daarna nooit ooit weer dieselfde sal wees nie. As daardie waarheid bevestig toe Benny in daardie oomblik Ina se oog gevang het. Daar vanaf te wankel nie. En natuurlik om die lyding van die kinders te verminder. Baie dankie vir julle belangstelling en dat julle hierdie stigtersvergadering bygewoon het. Naam en van, asseblief, meneer. Verskoon my, ek is nou terug. Juffrou van Deventer. Jammer om te pla. Ek wil net vir u dankie sê vir al die ondersteuning. Inteendeel, dis ek wat moet dankie sê. Vir mense soos jy wat bereid is om sonder dank of erkenning hulle lewens te wy aan die opheffing van ons volks se minderbevoorregtes. Ja. Wat ek ook nog wil sê is, maar wat ek wou sê is, asseblief moenie dink ek is verbaasig nie. Maar wat ek wil sê is dat ek regtig daarvan bewus is dat dit nie nou die geleentheid is nie. Meneer Nadee. Ja. Ek moet nie dink ek's verbaasig nie, maar toe ek in die saal gesit en na jou geluister het, daar's 'n lig wat uit jou skyn. God se lig en die liefde van Jesus Christus. En daar's min mense van wie ek dit kan sê. Dis 'n voorreg.
Nou ja, tot wederziens dan. Tot wederziens. Mevrouw van Deventer. Jammer om weer te plaan, maar ek het net gewonder, hierdie gaan nou regtig voorbarig klink, maar ek het gewonder nadat ons mekaar ontmoet het of dit aanvaarbaar vir jou sal wees as ons mekaar weer kan sien. Volgende saterdagoggend om 11:00. Hier is mijn adres. Meneere, een ding kan ek julle verseker. Dat Smuts en Botha, die Suid-Afrikaanse party, net een doelwit het. En dis om ons land stukkie vir stukkie vir die Engelse te gee. En die Afrikaner tot slavernij te bring. Meneer, daar is net een party waarop die Afrikaner kan staat maak. Die partij is generaal Herzog se nationale partij. En wie is hulle? En wie is hulle, vraag jy my, meneer? In Oktober ga jy nie weer die vraag vraag nie. Herzog se nationale partij is die toekomst van Suid-Afrika. So stem vir Herzog in Oktober. Stem vir Herzog in Oktober. En kort voor lang sal die Afrikaner weer sy republiek terugkry. Dank dat jullie geluisterd hebben. De oktober. Verschoon mij. Dank je, Rolf Botha. Ik heb gehouden van wat je daar gezegd hebt. Hoe lang kan werk je voor de Nationale Partij? Ik werk niet voor hen, ik ondersteun hulle. So je praat op straat? Omdat ik wil. En omdat dinge nie verander nie, gaan daar oor een of twee geslachten nie meer Afrikaner volk oor wees nie. Meneer, Willem Pretorius. Willem, jy is een man in my hart. Ek dink ons kan mekaar help. Stap saam en die trein is nou weer. Nou is goed om jou sê te sê. Maar as jy nationale partij wil verteenwoordig, sal jy die regte woorde moet sê. So die manne wat daarna geluister het, daarna daarover kan nadink. Ek kan onthou wat jy gesê het. So jy werk vir die Nasionale Party? Ek van 'n paar van die Transvaalse verteenwoordigers. Herzog is 'n vrystater, so dit sal makkeliker gaan daar, maar hier in die Transvaal sal ons moet woeker om ons ondersteuners te wen. Soek jy na 'n paar vrywilligers, manne soos jy wat oortuig is van ons saak. Jy het nie dalk vir my werk in die party nie. Soos ek gesê het. Vrywilligers. Ruggraat van elke politieke party. Sien, ek het deelgeneem aan die rebellie en as gevolg daarvan het ek my werk verloor. Dit gaan maar moeilik aan buite. Willem, as ons hier verkiesing wen, beloof ek jou, sal jy nooit weer sukkel. Suid-Afrika eerste. Sê nou, daar sit een man. Spotty van Rensburg. Potty van Rensburg. Gee die leisels vir hom en die Uniese dae is getel. Beter as hy slap gehad Anton Versagie. Ja, dis waar. So, vir wie gaan jy stem? Wel, as van Rensburg en Versagie my enigste opsies is, dan stem ek vir niemand nie. Nee, jy moet stem. Ek bedoel, dis belangrik. Hoekom? Wat te bereik? Hier is nie die eerste myn vir wie ek werk nie. Die Unie roep 'n staking en die werkers staak en lê hulle gereedskap neer. En kry nie salarisse nie. Dan onderhandel die mynbase en die Unie kry gewoonlik minder as waarvoor hulle gevra het. En as die staking verby nie, werkers gaan aan net soos van tevore. Nee, ek weet nie. As nie vir die Unies was nie, het ons nie regte gehad wat ons nou het nie. Ja, en wat het ons nou? Ek weet, sê my sakkie, as jy jou weekliks huur klaar betaal het en jou kos gekoop het, wat het jy oor? Die myn kan net geld maak. As hy sy werkers net genoeg betaal sodat hulle nie vrek nie.
en genoeg kracht het om erts uit die aarde te kap. Nie 'n penny meer nie. Maar ek sê wat? Die dag as die enige leiers murg in hulle pype kry om vir my 'n salaris uit die mynbaas uit te wurg, waarop ek nie net kan oorleef nie, maar 'n lewe kan hê. Daai dag sal ek stem. Jy en Karel Meyer wat hier langs in by die kabelstoer werk. Dit nogal baie gemeen. Hy verlies altyd as jy. Maar ek sê jou nou. Potty van Rensburg. Hy is die man. Van Deventer. Ja. Agarama kennis. Ek is Benny Nadee. Ida het genoem dat hy dalk 'n besoek sou kom aflê. Kom binne. Dankie. Ina, jou kuiergas is hier. Kom Chris die eerste kamer, toe sy sal nou hier wees. Sit Chris. Tee. Ja, dankie, dit sal lekker wees, net as jy gaan drink. Dis ons gewoonte om 11:00 op 'n Saterdag tee te neem. Dan sal ek ook tee neem. Meneer Van Deventer sal ook binnekort by ons aansluit. Hy is net besig om 'n klein saakie af te handel in sy studeerkamer. Ina sê vir my vader is 'n dominee in die NG Kerk. Ja, dis korrek. Watter gemeente? Ja, meneer Retief. Dag sê. Waarmee kan ek vandag help? 'n Omsendbrief vir dieselfde vriend wat die vorige besigheid voorgedoen het. Hy is 'n besige man, nie die vriend van jou. 'n Man met 'n roeping. Ah, 'n man van die hart. Ja, mens kan so sê, ja. En jy? Wat 'n soort man is jy? 'n Man met 'n voorstel. Ja, 'n man van die kop. As ek onderneem om uit te gaan en drukwerk te gaan soek, wat ek uitsluitlik na jou toe bring. Watter tipe kommissie is jy bereid om my te betaal? Hy bring vir my twee klein werkies en nou soek hy kommissie. Jou vriend se reddingsfonds is 'n liefdadigheid, hierdie is 'n besigheid. Wie het gepraat van liefdadigheid? Geen werk, geen kommissie. Ja, totdat jy gewoond raak aan die kommissie. En dan kom daar 'n maand waar die drukwerk min is en dan staan jy net daar waar jy staan en jy sê net 'n klein voorskot. Asseblief meneer Cohen, ek sal dit volgende maand terugbetaal. Een ding moet jy mooi verstaan meneer Cohen. Ek het nog nooit in my lewe 'n man vir liefdadigheid of 'n lening gevra nie. Ek vat die lewe soos hy kom en ek verwag nie van ander om my probleme op te los nie. Tot sins. 10%. Vijftien. Twaalf. En een half. Hoi. Ja. Melk. Suiker. Drie, dankie. Drie? Wel, ek sal twee genoeg wees. T
Waar is jou pa? Hy het gesê, hy gaan hier 5 minute wees. Ek sal hom gaan. Nee. Bly jy by jou gas. Ek sal gaan. Moenie dat my ma jou intimideer nie. Maar dan kyk as hulle mal. Moenie jou dan steer, jy sit nie met amal. Behalwe as dit lyk as hulle meer geld of nie. Dit is my pa. Irak is verskriklik jammer. Ek nie besef jy my saterig uitgenooi dat. Sal dit 'n verskil gemaak het? Nee, glad nie. Sou verseker vir my nie 'n pak klere loop koop het. Ja, dis nie veel nie. Dankie. Was nie nodig nie, maar dis baie gaaf van jou. Ja, ek is verskriklik jammer. Ek het nie besef dat jy kom op so. Ek maak dit gebak. Dankie. Meneer Van Deventer, aangename kennis. Ben hier nu die. Aangename kennis. Sit gerus. Mevrouw Van Deventer sê my jou vader is 'n dominee in die NG Kerk. Is reg? Ja? Van ons burgemeester. Ina, kom ons los jou pa en meneer Nodé vir so rukkie alleen sodat hulle mekaar beter kan leer ken. Maar ons het skaars. Ek's nie 'n man wat toekies omdraai nie, meneer Nodé. Ek weet nie wat jou bedoeling met my dogter is nie of wat jou ambisies mag wees nie. Maar voor jy enige verdere idees kry of die hoop op die een of ander verhouding met my dogter begin koester, wil ek dit hier en nou in die kiem smoor. Ons het ander planne vir Ina. En daardie planne sluit nie die seun van 'n NG Kerk dominee in nie. En seer sekerlik nie een wat haar na 'n arm blanke woonbeurt wil sleep nie. So. Wat gaan gebeur as sy gaan my vrou en dogter weer inroep? Ons gaan almal ons tee geniet. En dan gaan jy kort daarna jou verskoning vra. Hierdie huis verlaat en nooit weer naby my dogter kom nie. Verstaan ons mekaar? Absoluut. Behalwe die deel waar ons tee saam gaan geniet. Maar dit is 'n bietjie bitter. Verskoon my. Pa? Wat het pa gesê? Wat nodig is. Hoekom het hy geloop? Omdat hy slim genoeg is om te besef dat soort eie soort soek. En hy is nie ons soort nie. Ek hou van hom. Ag, kom nou, Ina. Jy het die man nog self net een keer ontmoet. Ons het ander planne vir jou. Hierdie gesprek is verby. Maar toe ek in sy oor... Stil! Genoeg, vrou. Ek weet wat julle planne vir my is. Maar ek wil net hê pa moet weet, ek gaan nie met 'n man trou wat ek nie liefhet nie, net om pas 'n koninkryk verder uit te brei nie. Wat wil dan verwyder hierdie kind voor ek my humeur verloor? En sorg asseblief vir die toekoms dat sy haar drang tot liefdadigheid uitleef. En plekke waar sy haar nie met die seemels meng nie.
Sakkie Venter sê vir my, jy's 'n man met menings as dit kom by die mynwerkers hier nie. Wie vra? Karel Meyer. Wat hang wat jy bedoel met menings? Hy sê jy's 'n man wat glo dat die Unie nie tande het nie. Wat dink jy? Ek sou sê ek dink dieselfde. Wel, dan moet twee van ons wat nie vir die nuwe leier gaan stem. Om die waarheid te sê, is daar meer as twee van ons. Hulle is net bang om op te staan en so te sê. Wel, met goeie rede. Ek het verstaan vir daardie kringetjie vriende wat weer het oor die nie graag kompetisie nie. Miskien is dit tyd dat hulle die soort kompetisie kry. Dan laat hulle geen keuse as om dit te verduur nie. Dis nou een ding van 'n kruispad. Soms is dit duidelik, jy staan by een en jy moet kies. Soontoe of soontoe. En soms lyk dit vir jou asof die pad vorentoe maar dieselfde pad is as die pad waarop jy gekom het. Eers met die terugkyk besef jy in daardie tyd, op daardie plek, dat jy 'n keuse gemaak het. Met sy pamflette onder die arm en sy seepkus in die hand het Willem sy eie rebellie begin. Daar is mense wat dag na dag opstaan, werk, gaan slaap. 'n Sirkelgang van geboorte tot die graf. Maar dan is daar mense. Baie minder wat aangedryf word deur hulle oortuiginge, onwrikbare geloof in die regverdigheid van hulle saak. Sulke mense skrik nie vir 'n berg op hulle pad nie. Hulle neem 'n pikgraaf op en begin kap. En ek? Wel, as ek, toe ek my eerste kommissie van meneer Cowan ontvang het, vir 'n oomblik kon sien waarheen dit sou lei, sou ek miskien daar en dan omgedraai het. Want 'n man wat kommissie kry is 'n middelman. En dis alles goed en wel. Solank jy gemaklik is met die twee partye tussen wie jy in die middel staan. Veral as hulle jou bloedbroers is.